Soos jy ons gaan weer sommer weer nog so 'n paar frase formaliteit. Sê gou vir my gisteraand, hoe laat jy geslaap? Sjoe, vroeg. Was moeg. Hoe laat is dit? Ik stap huis toe, so ek het Nadat jy gestap het, nadat jy geëet het, nadat jy gewas het, nadat jy in die bed geklim het, hoe laat sou jy sê jy gaan slaap? 7:30. Hoe laat het jy vanoggend opgestaan? 20:05. Okay, so jy gaan op 8 en 9 ure so slaap. Is dit normaal vir jou, né? Ja. Jy goed geslaap gister? Ek het geslaap, ja. Okay. Jy ontbyt gehad al? Nee. Wat heb jy te gehad? Maar ek het nee. Nog niks geëet vandag? Nee, want het is mijn eerste werk na 3 maanden en dat is eigenlijk inkomsten niet. Okay, het jy aandete gehad gisterand? Aandete, ja. Het jy al van tevore al die gratis gedoen? Nee. Was jy al ooit gearresteer of aangehou deur die polisie? Ja. Vertel my daarvan, wat het polisiestasie? In Somerset. Wanneer was dit, Susie? Vijf jaar geleden, denk ik. Waarvoor was dit? Eigenlijk meestal een misverstand was eigenlijk voor... Okay, wat het die polisie gesê? Arresteer jy vir 'n misverstand of wat was die klag? Die klag was wat my mens as ek weet nou as jy iemand se kaart gebruik het. Dis bedrog. Wie se kaart het jy gebruik? Het was 'n mevrou Matski. Mevrou Matski, waar het jy mevrou Matski se kaart gekry? Nee, dis ek het 'n man opgepas. En toe gebruik jy mevrou Matski se kaart. Wat is die waarde? R400. Wat het van daai saak geword? Dit was eerste oortreding. Opgeskort. Wat is opgeskort? Wat was die straf geweest? Nee, dis ek dink wat ek nog vergeet het so. Okay, ek wil dit onthou want dit is belangrik om dit te onthou. Wat was die straf? Ek weet dit was opgeskort vir 5 jaar. Okay. En ja, weet anders wat waarvoor jy gearresteer of aangehou is? Nee. Wie is hierdie meneer Matski? Meneer Matski is persoon is al oorlede. Wanneer het jy hulle opgepas? En jy het my nie van hulle vertel, hè? Jy het nog gevra van waar jy van tevore gewerk het, het jy nou vir my vertel, en ek het ons 'n notas gemaak van hulle. Jy het my vertel van jy by Huis Esperanza in Desember begin. Jy sê voordat jy by Mr. Mosa gewerk het vir 3 jaar, voordat jy by Wimpie in die Strand gewerk het vir 4 jaar, en voordat jy by Huis Esperanza gewerk vir 7 jaar. Wanneer het jy by Mr. Matski gewerk? Ek dink, ek is seker, maar ek dink dit is tussen Wimpie en Mr. Mosa. Nou kom jy nie van hom vertel nie. Hoe kon jy dit vergeet het? Wou jy my net nie van hom vertel het nie? Nee, Wees eerlik? Ek wou nie vertel daarvan nie, want ek is skaam. Okay. Hoe spel jy Matski? R-O
R-O-M-A-T. Roomaatskap. Ja. R-O M-A-T. M-A-T Z. Ja. T-Z-K-I. Waar bly Mr. Roomaatskap? Waar het hy gebly? In Heritage Park. Wanneer het jy daar gewerk? Soos ek net gesê, ek dink dit is tussen Wimpy en Mr. Musa. Okay, hoe lank het jy daar gewerk? Dan amper 2 jaar. Hoe kom jy daar weg? Gefire? As gevolg van hierdie? By watter ander plekke was jy ook gefire? Nee. Die antwoord kan nie nee wees, by watter plekke was jy allemaal gefire? Roomaatskap en waar nog? Net by Roomaatskap. Okay. Goed. En jy het 'n opgeskofte vonnis agter, né? Ja. Gebruik jy enige medikasie op die oomblik? Ja, vir hipertensie. Wat gebruik jy? Ek kan nou die name sê nie. Jy is dan nou 'n nurse, weet jy nie wat sy naam is? Is groot name, maar ek kan die medikasie bring en dit is so Ja, dis reg. So hipertensie so dit sal nie regtig gewesenlike verskil maak nie. Sê my het jy al in die verlede enige vorm van onwettige verdowings gespreek? Ons praat vandag aan Mandrex, cocaine, ecstasy, tik, heroin, cat, mushrooms, gonga, mescaline of enigiets anders wat ek nie genoem het. Nee. Nog nooit enige onwettige verdowings gespreek? Jy is seker daarvan? Soos ek wil nie vandag my lieg nie, want hier is 'n polygraaf wat gaan wys of jy gaan lieg of nie. Is daar iets wat jy my wil vertel? Ja, meneer. Antwoord. Ik het, dat is nou, het is december. Dit was voor ik bij Mr. Musa begon. Het ik dat gebruikt. Ja. Maar wat ik bij Mr. Musa begon, van tijd af november, niet september, ik het einde september daar begon. Van bij Mr. Musa gewerkt, dus ik gewoon. Was jy reacte? Nee. Hoe gereeld het jy getik? Soms naweek, sê 2 keer in die week. Okay. Toe jy by Musa gewerk, jy nou nie getik nie? Nee. Okay, wanneer laas het jy getik al? Was dit gister of vandag, wil ek jy my die waarheid vertel? Nee. Die antwoord kan nie nee wees. Ik heb niet gister getik nie. Wanneer laas het jy getik? Ik heb niet vandaag getik nie. Okay, as dit nie gister of vandag was nie, wanneer laas het jy getik? Soos ek vir jou gesê het, nog laas voor ek by Mr. Musa begin het. So, as hulle vandag 'n bloedtoets op jou doen, sal hy skoon wys. Enige tyd, meneer. Enige alcohol gebruik gister of vandag? Nee, ek het opgehou dat ek my eerste baba verwag. Okay. Sien jy as sielkundige of psigiater met 'n rede? Nee, Het jy al nie verlede? nee. Ly jy in enige hart of asemhalingsprobleme behalwe die bloeddruk wat jy my van vertel het? Nee, Enige probleme met jou algemene gesondheid? nee. Was jy in die hospitaal as 'n pasiënt afgelope 2 jaar? Ja. Tel my nou van. Die laatste baba wat ik gehad het, in Tegenberg, ik dan verademing gegeven. Wanneer was dit? Hoe lang terug is dit? Amper 2 volgende jaar, april is het 2 jaar.
Wie se baby was dit? Na 7ste? Ja. Hm? Ja. Okay. Huidige gesondheid, so jy sê is goed? So jy sê gesondheid op die oomblik is goed? Ja. Jy is jy swanger op die oomblik wat jy van weet, nie? Nee, ek is gesteriliseer. Besit jy enige vuurwapens? Nee, Het jy enige wapens huidiglik in jou besit? nee. Jou selfoon by jou? Ja. Is by afskakel? Ag, ek het geskik van so op te doen. Ja. Okay, Susie, ek het myself aan jou voorgestel, né? Jy weet my naam is Ben Lombaard, jy weet ek is verbonde aan 'n besigheidsinstansie met die naam van Lightech en jy weet dan ek is ingebring as onpartydige konsultant om te kon bepaal of jy enigstens betrokke is by die diefstal van daai ring van mevrou Groblaar. Ons weet laas donderdag het jy 'n ring in haar hande gesit en daarna is daar na bewering 3 getuies wat kan sê dat jy die ring gevat. Voor ons hierdie toetsing vandag. Susie, wil ek jou daarop wys dat hierdie is 'n baie ernstige aangeleentheid wat ons iets moet doen, né? Maar dan wil ek ook nie jy moet bedreig voel of geïntimideer voel deur my teenwoordigheid nie. Asof nou niks wat ek in jou kan doen nie. Selfs al lieg jy nou vandag van my. Maar dan wil ek hê jy moet besef dat indien jy vandag my gaan lieg, ek het duidelik en onomwonde sal kan sien, en in daardie geval sal ek ook genoodsaak wees om dit te rapporteer. Dit dan op sigself kan verdere nadelige gevolge hê, né? Nie net so ver as die loopbaan aanbetref hier by huisdiensbranche as opsie, maar dan ook inderdaad jou toekomstige. Jy verstaan dit, Susie, né? Ja. Wat ek vir jou sê, Susie, is ek wil jou regverdige kans gee om eerlik te wees. As jy enigstens betrokke was by die diefstal van 'n ring, het jy nou die geleentheid om jy daarvan te vertel. As jy sê, nee, ring gesteel nie, gaan ek sekere vrae aan jou stel, daarna gaan ons voort met hierdie toets. As hierdie polygraaf my wys jy lieg, gaan ek dit glo. As die polygraaf my wys jy praat die waarheid, gaan ek dit ook glo. Ek gaan nie 'n fout maak vandag nie. Jy verstaan dit, né? Maar jy is al van die begin van Desember af hierso by huis Esperanza, is ek reg? Ja. Jy is verpleegster hierso, né? Ja. Okay. Jou oomblik van waarheid is hier en is nou, Susie. Het jy daai ring gesteel? Ja. Okay, vertel my die res. Hoekom ek het gedoen het is, omdat ek lanklaas gewerk het, daar was tot op vandag toe, is daar niks kos in my plekkie. My broer het my krag afgesny, ons het sonnekrag, sonnekos. Okay. So dit is die rede hoekom jy het gedoen. Vertel my meer van die ring. Hoe het jy die ring gesteel? Wil jy met my eerlik wees? Ek is eerlik. Hoe het jy die ring gesteel? Vertel my. Ek het by haar gestaan, ons het gesels, sy het vir my liedjies gesing en Gaan voor. En hoe het jy gekom in die ring gesteel? Wil jy my die res vertel, Susie? terwyl sy vir my wat so 'n heel so liedjies gesing het. Ek het vir haar gevra of ek kan afval 'n paar kan skoonmaak. Ek het dit gedoen. En toe? Wat was jou bedoeling op daai stadium? Gee jou kans om eerlik te wees. Ek wil die ring vat en dan wil ek dit gaan verkoop om geld te kry om kos te koop vir my kinders. En toe wat gebeur volgende? Dit was tyd vir ons om huis toe te gaan en dit ek net geloof in die ring. Met die ring. En toe wat maak jy met die ring? Het jy die ring van hier van huis Esperanza weggeneem? Okay, wat doen jy daarmee?
Wil jy my vertel wat jy met die ring gemaak het? Ek het dit gaan verkoop. Waar het jy het verkoop? En 'n man wat ek ken, Wie is die man wat jy ken? sy naam is Lees, hy bly in Webstraat, Les, sy wit, bruin, swart, Ysbrein, bruinman. Wat doen Les vir 'n lewe? uit 'n mobile by sy huis, Uit wat? 'n mobile, wat 'n huiswinkeltjie. En toe, vir hoeveel het jy ring nog verkoop? Hy het vir my R400 gegee daarvoor. 400 rand. Okay. Wanneer was dit gewees? Dit was donderdag aand. Donderdag aand. Hoe ver bly Les van jou huis af? Ek dink 20 minute se stap. Okay. Nou, het jy hom laat weet hierdie ring, of het jy net na hom toe gegaan? Nee, ek het nou net na hom toe gegaan. Okay. En hy het die ring weer gekoop. Okay. En wat gebeur toe volgende? Ek het die geld gevat. Het jy gevra waar hy die ring gekry het? Nee, niks. Weet hy dis gesteel? Nee, Okay. Wat herken jy die ring gesteel en jy het hom verkoop aan Les? Les wat sy van. ek weet dat sy van nie. Okay. Dit wat jy my nou vertel, is dit nou die waarheid? Ja, Jy vertel my dit uit jou eie vrye wil. Dis Ja. reg. As jy 'n pen en papier gee, is jy bereid om dit vir my neer te skryf uit jou eie vrye wil. ja, Hy my doen. Goed. Gaan jy samewerking gee dat ons kyk of ons sy ring kan terugkry? asseblief. Goed. Dan maak ons so. Meneer, wat gaat van my voor? Ek weet mos nie, soos ek jou gesê het, ek is net hier as onpartydige konsultant. Ek is hier om by die waarheid te kom. Nee. Okay. Skryf op hierdie briefie. Ek jou eie vrye wil, is dit reg so? Goed, skryf jou naam, en jy vang my daar bo aan, en dan skryf jy my die storie wat jy my nou vertel het. Hiermee herken ek, en dan skryf jy alles wat jy wil vertel. Reg so? Wat as ek tot by hom gaan en die kredietering by hom? Ons kan dit volgende hanteer, nadat ek met Suster Brand gepraat het, hoor? Asseblief. Skryf eers jy briefie, en dan kan ons dit daar doen. Nee. Die 6de Desember is donderdag. Dis Dinsdag die 11de Desember en net 20:07 in die aand, 19:20. Dag sê Les, ek en jy moet so 'n bietjie gesels. Waar kan ons gesels waar dit stil is? Kom maar sommer hier so. Wys hier so raai lig aan dat ek kan sien wat hier aangaan. Nee, is Okay, maar so. jy ken hierdie dametjie, né? Ja, Okay, wanneer laas het jy haar gesien? ek het Ek wil jy moet mooi dink, want dit is belangrik dat jy met die waarheid praat, né? Ek het al lank gesien, ja. Okay, laasweek laas. Nee, ek het nog gesien. Okay. Ek maak dit so 'n maand of 2 terug het sy aan 'n meisie. Okay, het sy vir jou iets gebring hiernatoe laasweek of die week voor dit? Wees eerlik. Vir my. Les, ek wil nou net luister. Les. Die dametjie sê sy het 'n ring vir jou gebring. Sy sê sy het nie jy het nie geweet dis gesteel nie. As jy nou maak of jy nie weet jy dan gaan ek julle altyd na 'n polisiestasie toe Nee, vat. ek wil net weet waar. Okay, wil jy eerlik wees oor die ring? Les, wil jy ek vra jou vir die Die ring. ring by my gebring dink ek laasweek 2 weke terug. Okay. Waar is die ring? Hy ring is weg. Waar is hy weg? Anders het hy gevat. Wie is iemand anders?
De ander man. Wie is die ander man? Oh, hy man is nou land toe. Hy is land toe. Ja, hy kom Okay. eers terug. Dan gaan ek julle albei saam met my moet vat. Maak jouself reg om ons polisiestasie te gaan. Sy moet, ja. Sy moet gesê. Okay. Wat jy vir my sê, gaan ek teen jou moet getuig in 'n landdroshof, né? Ja, want sy moes vir my gesê. Sy het Okay. Wil jy met my samewerking gee of nie? Nee, ek... Waar is die ring? Ek weet nie. Wat het jy met die ring gemaak? Ek werk in 'n oudjie, hy wil dit gee. Wie is die oudjie hier? Maar sy het moes gesê, sy het gesê... Vertel nou van my. Hy's land toe. Ek gee hom so 'n kans om eerlik te wees. Wie is die oudjie? Ek sal vind of hy nog weg is of wat van die mense. Hy ry nie meer. Wag, jy vertel my nie. Ek gee hom so 'n kans om te gesels. Wil jy my vertel of wil jy my nie vertel nie? Alright. Ek weet wat sy vir jou gesê het. Ek wil nou by jou weet waar is die ring. Never mind die res. Die res kan ons later uitsorteer. Waar is die ring nou? Gee my 'n kans, gaan ek ook kyk om my man te kry. Ag, kan nie maar net weer na te kom. Nee, jy gaan nou saam met my polisiestasie en ons kan dit daar uitsorteer as jy nie met my wil saamwerk nie. Gaan maar polisiestasie toe na. Okay, kom ons ry. Gaan maar sommer, ek gaan nie sommer hier ry nie. Wag maar hier. Dan sit ek jou onder arrest. Nee, polisie moet my hier kom. Okay. Luister hierso. Ek plaas jou onder arrest. Okay. Nie vir waarom jy daar loop. Ek plaas jou onder arrest. Ek sê nie met die polisie nou na my. Okay, ek plaas jou onder arrest. Ek het die reg om dit te doen. Nee, gaan vir my uit. Ek het nie gaan uitval nie. Ja, die gaan uitgaan. Wag, Okay, luister hierso. Jy het gesien wat jy maak. Plaas jou onder arrest. Gee jou samewerking of nie? Ek moet saam met my ou rukkie gaan vir my uit. Ek het net is my getuie het gesien wat die as ek meneer hom maak. uitgehaal het. Dis getuie. Kom ons gaan. Wat die man Kom ons maak. gaan. Okay. Ek gaan gou die kar inkry. Moenie worry gaan. Okay. Jy kan die voertuig hier so los kan en die res Hy kan laat. dit intrek. Okay. Sorry, wag my aan, gaan nog kom. Okay. Jy gee jou samewerking, jy gee nie samewerking. Hallo. Bring die vrou na so. Okay, ek sal vir jou wag. Wat sê nou? Sy het 'n ring in my kom sê sy nie is gesteel nie nou. Maar die man terug, die man ook gaan nie gesê. Luister, die hele ding word nog steeds gevideo. Ek het alles op video wat ek hier doen. Is niks. Ek respek vir ander mense se huise. Luister, jy Meneer, hy maak nie gaan. Hy raak nie deur, dis ek vir hom. Sy moet nie gaan. Sy moet nie ook gaan. ek sê gaan jy gee jou Ek samewerking vir of hom, nie? dis ek vir hom. Gaan polisie as jy al die polisie na my toe kom. Gee jou samewerking of nie? Nee man, jy sê Waar ja die polisie? Okay. Hy raak nie, hy maak nie weet hoe raak die gaan uit. Ek sê, hè? Okay. Ek het nie 'n gun op jou ruggie. Jy weet Ai! gee jou samewerking of Dame, nie? wat het gebeur hierso? Luister. Hoe raak die man se gaan uit? Ek het vir jou gesê ek gee jou onder siviele arrest plaas en ek het Hallo, reg om oh, dit sy te het doen. nie hy eens gedoen nie. Ek het die Hy het reg. agterna gepraat. Ek sê vir jou, Hy het gee jou agterna samewerking. gepraat, meneer. Gee jy nou jou Jy jou samewerking? wapen het geruk vir my. Gee jy jou samewerking? Ja. Dis wat doen jy nou? Okay. Jy moet nie gaan uit rukkie. Gee jou samewerking ja of Jy nee? moet nie nou vir my samewerking gee nie. Gee jy dit ja of Rukkie jou nee? gaan uit. Dis ek vir jou. Wat het ek vir jou gesê? Sy kom maak jy wat jy wil. Wat het ek nou? Wat het ek vir jou gesê? Kom ons Gaan ry. al die polisie? Okay. Ek moes geweet hy sê ek gaan al die polisie kom hier tot hier. Okay. Maar wat saam gaan die polisie as jy kom tot hier? As die polisie gaan ek saam die polisie. gaan ons Dis kry ek jou die man gaan uit. Gaan ons polisiestasie toe ja of nee? Want Maak jouself reg. ietsie by my voorgestel is er sand die is daai en dis daai nie. Kry jouself reg? Gaan ons Nee, maar ek wil weet wie is u? gee jy jou Die my samewerking? identifiseer wat wie is u? Sy bly net aan die kant. Wat is die meneer? Nee, wat is u? Ek doen die ondersoek in hierdie saak. Nee, Vra maar wat tog. is die meneer se My naam is Ben Lombaard. Wat is hy polisie speeder? Ek is nie 'n polisiebeampte nie. Gee jou samewerking of nie? Ek wag al die polisie hier kom. Okay, dis reg. Dan kan ek my aantrek, né? Alright. Ek het vir hom verduidelik, jy het nie geweet as hy skilder. Ja, man. Lees, Maar lees. voor ek die man se kan uit van my. Lees, kan ons mooi gesels hieroor? Wil jy gesels hieroor? Dan word alles. Nou, Lees. ek sê hom gee my tyd, dan gaan ek nou kyk om my ring te kry. Lees. Maar nou ruk die man sommer kan Lees. van my uit. Gee jou samewerking Nee, of maar nie? wag die polisie hier. Nee, ons wag vir die polisie. Dis reg. Sy maak so jy laat sit nie want dit is jou huisie. Dat jy mense konfronteer, dan kom jy ordentlik om jy kom die polisie aangebou. Ek het met daai man gesels. Die feit Jy was maar jy nie- kom raak die ganne nie want ek sê dit vir jou. Terug die Ek sê ganne. dit vir jou. Te kon sê nie so jy laat sit nie.
En die man, dat gaat niet met jou, was hij onbeschot met jou. Ek gee hom sy samewerking. Sy vertel vir my van samewerking, want sy sê, Don is 'n polisieman nie. En klaar, nog met sy fucking speerders, dan vir Baragie. Hij wordt hem net voorgesteld. Sy kan net gesê, As jy ver... en dat sy nie, as sy gebied het, die kan nie die ringe, dan kan sy met die polisie tot hier gekom het. Okay. Wat weet jy van nou rechte? Nee, is reg. Sê vir my, wat weet jy van nou rechte? Ek weet van nou jou kan reg. staan, maar nou kan sy poes, ek sê dit vir jou. Sy kom maak nie wat sy van die son. Lees, Sy kom bly ons so. gesels hier buite as jy. Dis Jy 'n moet net poes probeer nou, gesels as hier klaar, sy binne klank reg. kan gevang. Wacht voor de politie. En klaar. Hij gaat niet helpen. Lees, Maar mens, wat kan ek jy nie jou aan gesels? gesels? Lyk of jy meer verstaan maar wat moenie jy gaan nie drukkie sê. Die Nee. polisie staan staan. Sy jou mond, sy luister. Luister. Ek aanvaar dat jy nie geweet het daai ring is verkoop nie. Gesteel. Verstaan jy wat ek wil sê? Maar ek vra jou samewerking. En as jy nie jou samewerking gee nie, dan maak jy dit moeiliker vir jouself op hierdie. Dus, het is klaar nou een probleem geskep. Het is nou klaar probleem geskep nou. Jy die gun uitgeruk klaar, het is probleem geskep. Ja, daar gaan Ja, is reg. niks sê. Ek ook sien jy voor 'n gun is ek weer, wat maak jy nou? Okay? Is reg? Huh? Het is nou so kies, jy kan misschien net 'n gun op 'n drukkie. Okay. Gee nie jou samewerking. Ek fuck soon toe pas op, so fuck, sodat ek dit kan brand die bolle van my. Fuck om hom te doen nie. So gaan word die fuck op wat aan en jy is aan van die val aan. Is reg? Nee, ook al net die boy tot mense kom. Is reg? As ek fucking van ek kan dus 'n ander nee, ek laat nie met my morsie. Want die kap wat julle wat weet so laat as julle lus het. Jy kan gee, jy kan voor my voorry. As jy my nie red het jy fuck olie. Ek sê dit vir jou. Hoe kan jy nie tyd dink ek se poes? Ek kan dit sê poes nie. Maar sê ek vra nou vir hom. Nou wat dan sê jy nou? Direk so 'n gun. Ek weet wat ek vergeet, wat lees met die kamer. Nee, is reg. En nog 'n ding is, Otta, kyk jy die dinge die voordat jy ou die gun ruk, toe druk jy die deur toe laat ek kan sien wat ek die voor sit. So jy het dit gesien nie. Nou het jy Yes, nie sy ben rookie. Hoe kan jy dan gesien? Yes, sy ben rookie man. En hy het hom nog gesê dat ek aangedok so wat sy sê. Wat wil sy sê? Sê sy vir my wat wil sy sê? Sê vir my man. Sy kan die fucking lykes op die plaas aanvat, maar hier gaan jou nei kry broer. Net so. Ek sê dit vir jou vandag. Jy gaan op jou moer kry. Moenie try nie, moenie try nie. Moenie try nie. Reg. Jy kan ordentlik kom, jy gaan die polisie kom, jy het die hele dag tyd gehad. Hoekom nou? Ha? Goed. Jy kom in 'n ganse poes en jou poes. Okay. Kom ek en jy ry. Hey, fuck off, nee. Jy gee nie jou samewerking, nee. Hy wou vir jou kwartier en trekker sy poes. Dan doen ek ons klere maar soos as wie? Wat doen sy wys ons? Het ek jou getreiter toeriste? Het ek jou getreiter? Wat het jy nog gemaak? Jy moes gesien wat sy maak. Ek het vir jou ek het nou gesê as sy saam nou gaan sy nou vat trekker. Nie dan ek is 'n poes. Okay, goed. Sy gaan mos nou bang wees. Ja. Nog een keer wat nou kan moet ja. Ja, weet jy? Dat het kom. As Thomas hulle wat moet kom. Jy weet nie tyd nie. Kan nie maar sê vir konings van sy poes. En sy los dit nie, sy maak 'n sak respek te bak van hy ring geword het. As poging tot moord. Dan kon jy ry oor die fucking met hom wegloop so. Maak net gou asseblief. Ek kyk as klaar gespeel my broer, as klaar gespeel. Sy benader sak ordentlik, sy korrek kan en ander mense se huise nie. Hierso bly nie gangsters hier nie my broer. Sy gangsters so gaan sy diskant die vlaktes vir gangsters. Sou nie vir Barbara as jy jou fucking huis. Toe sy nie eers op plek kom soek het, toe kan sy net gesê sy soek vir les aan sy te ring en dit kom van of sy het die ring gestel. Dis presies wat ek met hom probeer gesels daar binne. Sy het hom gesê dis nie kom soek het. Wat het Hy het vir hom gesê dat kan sy soek vir Wat het ek vir hom sê? Dat moet hom sê. Ek ken hom mos nie. As fuck nie, sy ken ook nie van lesie. Sy ken nie dan gehoor van les nie kan praat nie maar jou poes. Ek ook poes praat so. As gat van julle wat so fucking op 'n skop vir sin vir barages. Dis reg. Is op my voor. Sy los dit dan maak jy sak die bly langs aan hom. Okay. Nee, hy kan dit dan lees. Ek sou kan praat dit dan nee. Toe kos dit ek hier toe kyk ek ou. Toe hy wil hê kyk jy samewerking maar wat druk hier die deur toe gaan lê kom wat maar nou kos weer gaan. Nou kos daar ek aan die deur toe laat ek kan sien wat die banaan gaan. So nou het jy die gun gesien. Ja, ek die gun maar nie kan praat. Ja, nou gesien dat hy druk die kan nie so in die huis staan. That's why I want to terrorize people, you people, huh? That's That's why I want to terrorize people, you
Captain, good day. If you can come here quickly, please, I'll explain to you. Hello, Captain. I'm Ben Lombard. Pleased to meet you. Hello, Ben Lombard. Let me explain to you if you come this way. Let me explain to you. This lady here works at Huis Esperanza. She's at, they called me to come and assist with the investigation. She admitted to me that she stole a ring from one of those old ladies there. She brought me to this gentleman. She said that he had the ring. I asked his cooperation. I asked him if we can go to the police station so we can sort it out. And they all became aggressive with me. No, okay, stop, but stop. that's fine. Okay. And Captain, he now says that I pointed a gun at him. I can tell you that I am video recording this entire thing. It's still running. Okay. I do have a gun. He could have seen it, but there's no way that I pointed a gun at any of him, and I will have video footage to that. This is a suspect. And now he admitted that he got the ring and that he sold it to somebody else. So I need both of them so we can sort it out at the police station. Okay, wat is jou versie dan? Let's say luister, sy saam met hom gekoop. Dan vat ek vir. Okay, vertel ons van die ring. Okay. Nee, vertel wat gebeur. Vertel van die ring. So, just Captain, just ask about the ring first. No, not the ring. Let's start with the ring. Nothing got to do with them. Why is it got nothing to do? It's a theft case. No, wait. We'll get back to that. This is another case. Okay. We came together looking for him to ask him where the ring was. Then he wanted to pull his pants on. He wanted to go to the guy where the ring is. But then he got aggressive. He pulled out his gun and he asked, "Hey, what now? What's happening now?" Because the video will prove whatever I've done, Captain. Then he put his gun back again because he opened the door. Captain, whatever she says, I have a video of. It's still running. But you didn't show. You pulled the gun out. What must do? Who's doing this sector? Okay, can we go to the police station? We sort it out there. Yeah, call them. Okay. I'll call the party that is working in this sector. Yeah. Okay, we can go to the police station. If he gives his cooperation, we can still go to the police station. We can sort it out. This guy come in here. He asked me. I said, okay, about the ring, and then when he came here, problem with the ring? Can I just now okay. she come to me. Just tell it. She got a ring for me, and I took the ring and I give him money, and I sell it to the other guy. But the guy is gonna go on, and I told him, look, okay, we'll try. Huh? Was it, why? She's bring the ring for me. Why? No, I buy the ring from. Ik koop die ring by haar. Okay. En toen maak ik het weg. En toen zie ik voor hem, oké, ik kan zomaar, ik kan gauw kijken om te kijken om mijn ring te krijgen in de handen. Maar dan zei ik moest aan de politiestatie gaan. He said he's not coming, and I said I'll have to place him under civil arrest. That's exactly what I've done, and I have the right kan to ik do ook that. praten. Ik nog gezegd, ik ben interview met hem. Dan wat happened? Then I said, kijk je, look, ik moest zijn identificatie. Then I told him, look, go to the police station, then you can. Uma Europa così e non puoi vedere la nostra molto buona una delicata I couldn't know alright. It's 22-9. Constable, I think it is a very reasonable request. I think it's a very reasonable request. Let me just charge my phone so I can make a phone call, please. Okay, this is the station. His name is BJN. This account. Yeah. Can you read that and give us down? Right.
Okay, introduce me to the vehicle, fire on the station, the ownership. I just stand up here. Ja. Adjutant, 'n redelike versoek, kan ek net my foon vir 3 minute gaan laai in die kar asseblief? Een van julle kan saamstap. Iemand bel? Ek sal graag wil bel, maar ek het al die nommers op my foon, so ek moet hom net vir 3 minute gaan laai. Ek dink is 'n redelike versoek. Ja, net 'n bietjie later. BJN in Lombaard, address taken by control. Maybe die charges, daar is getuig en dit het 4 wapens geruk op. Daar bewering. Ja, maar dat is nog kans. Die hele verklaring van die hulle vat dit op 7 dae op. Dan moet jy nou die teenoor bewys dat jy nie op 4 wapens geruk het. En dit is 'n misdrijf waarvoor mens toegesluit word. So ek sê nie die operasie waar ek was op die toneel nie. Okay. Gaan julle my vanaand aanhou of gaan julle vir my kan vrylaat op Baarskyn? Ek is nie 'n vlugrisiko nie. Dit gaan ek uitvind by die It's 15:22. It is Tuesday the 8th of January, correction, 2013, and I'm arriving at Strand Police Station. Okay. Community Service Center, Where are the captain from Spoor, please? Spoor. Where's Warrington at BC? Next door. How's Warrington at BC? No, I had to do it today, otherwise I won't get another chance. Okay. Happy New Year to you. Same to you. How's it going? Oh, still busy as ever. Okay. Keeping you busy. Yes. You don't have to book this one on the 13th. I've got endless more. What is happening with the case against the Z? The case is the children abuse was done already. It went to court on the same day and it was finished. Is he plead guilty? She What happened with found guilty and then a sentence for 3 months in prison for 1,000, right? Oh, okay. So I didn't even have to testify. No. So quick. Same thing. The thing is, there was not much. Yeah, because I didn't even make a statement in that case. There was not much. Because it was a statement of the complainant and then their statement. Like their one statement. And the drug dealers, where?
He was in charge for section 37 for receiving. Yes. We didn't find the wedding band with him, but just now, says this, they took it to appear in court. Where's the ring? The ring's still missing. The ring is still missing. The ring is still missing. We never found the ring. The ring is still missing. But yeah, the person is I've been on leave for 2 weeks, so now I've got to do a lot of work to do. Yeah, catching up. And then the next thing I'm on standby again. Oh. Well, I'm flying again to Joburg tonight, so if I don't come and see you now, I won't see you for a while. But you know you must be in court on the 30th. No, the 30th I'll be back. No, I'll be in and out of, well, I'm even leaving for Dubai in between, but I will be back. I'm not going, I don't stay there, I come back. Captain van Spoor, where do I find that? Room number 5. Room number 5. Okay. Nothing else you need from me? No, it's only this video footage. Thanks, Warren. Then I shall see you on that day. All right. Thank you. Good luck to yourself. Thank you. Thanks. Captain van Spoor, yeah. Room number 5. You're looking for the BJN was there, you are looking for this fire school. Okay, sorry, so Daai kant op. Ja. So ek het nou weer twee. As jy om hè, jy om kyk aan dan gaan jy hier aan. Hier daar wat daai canister is. Die fireblusser. Okay. Maar jy kan voor as jy afstap, as jy sien as kan voor met 'n computer vir dit binne in. Met die kantoor in langs aan. Wagskat. Kaptein van Spoor? Waar is hy? Nee, maar jy altyd ek klaar nie. Jy moet gaan luister nie. Nee. Luister nie. Okay. Ek sit nou hier. Met kopie van die dokter. Ja. Okay. Met jou verklaring in. Wat ek nou weer gelees het. Wat nou vir my nou fisies goed genoeg klink. Alles wat daar in moet wees is daar op hierdie stadium. Maar sal daar nog iets bykom? Maar nou die groot ding is nou sê hulle ek kan nie die verklaring gebruik nie want die ene het jy afgelê as 'n waarskuwingsverklaring. Ja. So ek gaan presies dieselfde een vir jou as op die eerste verklaring. Ja. En die ene was jy nou basies die suspect. Maar die een wat ek nou gaan vat is jy moet die victim. Ja, as jy self verklaar. Maar ek het eintlik die hele ding klaar oorgetik. Al wat ons doen is sit daar bo onder eet en onderaan sê ek net ek is vertel ek nie anders kan ek verklaar. Ek dink ons jy is miskien nie. Weet jy? Want ek sê alles wat hier in is basies wat jy weer vir my gaan sê. Niks meer vir jou sê op hierdie stadium nie. Tensy ek die staatsverklaring skry en jy gaan dit vir my gee. En nou wel, ek behoort dit teen die 30ste te kry. Maar kyk, hier gaan ons nou oor die klagte teen die... Ja. Dit is maar basies. Kaptein, ek weet nie of jy daai self gesien het hoe lyk dit daar binne. Wanneer laas was jy daar binne? Kan ons 'n draai daar gaan loop, dan wys ek jou hoekom ek kla. Maar dit kan niks verskil maak aan jou. Jy kan 'n verskil maak. Ek het tot vir kolonel Zama dit gewys en ek sou nie. Jy was onwettig gearresteer. Ja, maar nie net dit nie. Ek was nie net onwettig gearresteer nie. Ek was vir my basiese vryheid en my basiese geriewe ontneem. Daar was glad nie daai selfe besoek deur die nasie nie. Daarso is glad nie selmatte in nie.
Daai deure kan nie behoorlik sluit nie. Net buitens die deur was. Miskien nou, daai goed is nie in die verklaring. Okay, dis wat ek vir jou wil wys en dan kan jy dit in die verklaring sê. Hy stort werk nie, die toilet was so by die veld, daai watertrog werk glad nie. Ek is die aand 8 uur gearresteer, ek het geen kos of water gehad of toegang tot sanitasie tot 12 uur die middag toe ek oor is opgekom. Ek het dit onder kolonel Zama as 'n ander gebring. Hy kan net so vir my kyk wat hy dan gedoen het, weet ek. Ek moet net kyk. Okay, nou raai. Dan kan ons nie die verklaring. Ek kan dit net bysit. Dan ja. Dan sal ek verkies dat jy daar. Kom ons gaan kyk na die selle en dan wys ek jou presies waaroor ek klaar, dan kan ons dit net in die verklaring bysit. Jy hoef nie te wys nie. As dit is hoe jy gesê het was, dan aanvaar ek dit. Dis nog steeds so. As hy enigiets gedoen is tot nou toe is, kan ek verbaas wees. Maar as dit gedoen is, kan ek beïndruk wees. Okay, maar die bottom line is, dit is hoe dit was toe jy daar was. So, as het nou verander is, dit maak die saak nie, dit is hoe dit was toe jy daar was. So, hoe gauw kan jy vir my daai verklaring? Wil jy nou 4 uur huis toe gaan? Verkies tot. Ek kan in die charge was oor. Nee, wat jy kan doen is, jy sit dit in die verf, nee, en dan druk jy dit Ek gaan hom nie nou kan print dan. Ek kan op jou e-mail, maar dan moet ek hom kan print. As jy wil, Ek gaan dit vir jou volgende week print. Okay. Hoe haastig wil jy nou? Wel, ek wil so gauw as moontlik die ding aan die gang kry. Kijk, ek wil eintlik hê jy moet gaan kyk hoe lyk hy self, dat jy vir jouself kan sê. Dit kan nie 'n verskil maak. As jy wil kolonel Zama, ek enige een van kyk daar, so ek kan jou vertel, dit is haglik. As geen basiese geriewe nie, die waterbak werk, jy kan nie eens water drink. Die toilet is verstop, jy kan hom nie gebruik. Die stort is afgebreek, daar is geen selmatte nie. Die binnenste deur se grill is af. Alles wat ek nou vertel wil ek jy moet gaan kyk. Dit is daar, die binnenste deur kan nie sluit nie. Daar was geen selbesoek gedoen van 1 uur. Wel, daar was geen ek kan sê daar was geen selbesoek gedoen van 8 uur wat ek gearresteer was, van 8 uur tot 1 uur. Het ek binne in die kantoortjie gesit daar by die selle. Ek het eers vir ouer de Wil gekry. Ek sê ek wil vraag my waarskuwverklaring maak. Hy kon nie eers waarskuwverklaring skryf om my te maak. Hy moes by ander stasie gaan haal. Hy het dit gebring, geskryf. Toe sê ek luister, ek word nog volskep. Toe klim hy weer in sy kar toe gaan hy volskep by sy huis, dat ek my verklaring kan plan. Ek is 20 oor 1, as ek weer selle toe, en van 20 oor 1 tot 20 oor 1 was die selkommander het in hy kantoortjie gesit, so hy plat die selle besit. Daarna, as ek in hy sel toe gesluit, die buitenste deur was nie gesluit, en die grill in die courtyard is gesluit, die buitenste deur van die grill in die sel self, so slot is weg, daar is nie eens 'n slot op hom. So hy kon nie sluit nie. Ek het daar binne gesit, die deur was plat nie gesluit, behalwe vir die courtyard se deur. En niemand het kom besoek nie. As hy my besoek het, sou hy my gesien het daar so, en jy sou deure gehoor open toe kan. En ek was, meestal tyd was ek wakker toe hier, en ek sê vir daar was geen besoek. Ek aanvaar presies alles wat jy sê. Ek aanvaar het so. Maar nou, die voeding wat ek nie, ek wil verklaar nie, dat ons dit kan opstuur. Verstaan nie. Dat hulle nou kan besluit. Ek vlieg nou vanaand weer Johannesburg toe, op die 8 uur vlug. Ek is waarskynlik weer Vrydag of Saterdag terug. Dan, volgende week is ek weet nie presies wanneer ek vlieg weer PE toe. So ek gaan probeer inpas in volgende week, om dit weer te bring. En dan moet ons af na kyk ons kan. Dus moet jy hoe die daarin kan kry, dan is er kan ons kyk wat jy besluit moet. Kijk, omdat het dan dit raak nou 15 dae voor die arrestasie raak op die stasie vlak. Klaar ek het het vir hy kaptein, wat hy kaptein, wat so kaptein wat my gearresteer het, is nie verklaar? Tweede. Wel, die volgende oggend toe ek aankom die cel,
klim ek daar op die hoopie en alles, en kyk daar hier en ek roep hom, hy sê, what are you doing here? Want ek het hom voorafaan dat ek my video gewys. Ek sê, this is a bullshit story. Die volgende oggend... Ek het nie om gevraag, ek het net gesê, maar hy was ook verbaas toe ek sê. Het is so gesê. Hy het inteendeel probeer om vir jou daar weg te kry, omdat het blijkbaar een volatile situasie sy gehad. Dat is wat ek vir hulle gesê, die situasie raak volatile, kom ons kan sorteer op 'n ander plek uit. En hier is oor die boek van die verhaal. Ek word toegesluit, die dametje by die ring gesteel word vrygelaat en de Wil en die mense ken die drugdealer, hy is 'n erkende, bekende drugdealer, hy word teen my gebruik. En dan weier hulle my bord te gee, en die volgende word ek vrygelaat op waarskuwing. Daar is die logika nou. En ek het duidelik, ek kan jy enig vertel, die swart konstabel wat uiteindelik die arrestasieverklaring gemaak het, het daar so gesit, hy het nog glad aan my gesteun. Ek het hom 'n paar keer gevra, is 'n redelike versoek, ek wil net myself, ek het gevra, kan ek bel, ek net my vrou kan bel, ek het nie my prokureur se nommer hier nie, sê, well, the phone is locked, I don't have a phone. Laat die aan, toe kom sy Wil aan, toe sê ek, luister, is 'n redelike versoek, ek wil bel. Toe eers stry hy ek begin, maar daarna toe sê, alright, kom maar ek bel. My vrou toe kom, sy het my selfoon nuwe battery gebring, ek het hom aangesit, en toe bel ek my prokureur, toe sê, luister, as jy dink jy gaan op borstel, as ek hierdie tyd my aankry, is net so goed, ek sal teen môreoggend 6 uur plaas. Maar, ja, okay, maar anyway, ek dink in elk geval, dit is iets wat nie hier ondersoek moet word. Dit is hoekom ek sê, sou ek as ek klaar is kan kry, vinniger kan ons dit. Okay. Alright, my saak kom weer op in elk geval op die 30ste. So, wil ek wat ek voor die tyd doen of na die tyd? Ek glo ek kan nog by die verklaring wil byvoeg, die oomblik wat ek die staatsverklaring skryf. Want ek glo daar was my iets verkeerd. Jy sien, want hulle vra na gereeld, hier van die People's-kantore, vra hulle gereeld nou, wat gaan aan. Verstaan jy? So, en almal kan sê... Het jy vir my jou e-posadres? Het jy vir my e-posadres? Al een wat ek het, is my status. Ja. Okay. Jy het nie eie e-pos nie. Dis nie. Nee, ja, dit is so bevoor. Ja, ek het dit ergens. Ja, ek kan alles. Ek kan wat jy doen, as e-pos jy dit sommer net daai adres toe, dan sal ek dit kry. Okay. Wanneer ek al hier is met stuur. Wil jy ek nog so by Belwel beëdig of in Durban, maar jy soek die oorspronklik nie. Ja, eintlik ja. Laat ek het vir volgende week. Ja, okay. Ja, gee my in elk geval 'n e-posadres. Ek sal PK laat weet dat ek stuur die verklaring onmiddellik op die verklaring. Okay. Maar jy sien hulle dink nou ek dan sien hulle jy doen jou werk, dis nie jy nie. Die probleem lê nie by jou nie. Jy moet sien, jy het hulle per e-pos kontak. Ja. Okay. So jy het al daai. Ja. Alright. So ek sal hulle laat weet ons dat jou sommer CC op. Ek sal jou laat weet dat die verklaring is op pad. Ek sal vir julle volgende week of so gou as dit moontlik kan gee. Ek moet al die 24 Desember al, maar ek sê ek kry Ek was in elk geval vanoggend by
my legal counsel, so sê hulle eintlik moet ek eers wag vir die verklaring. So ek sal teruggaan, ek sal met hulle bespreek wat jy wil hê. As hulle sê ek kan nou doen. As jy voel jy wil wag, is dit fyn, maar dan gee ek net vir op skrif. Net dat jy kan wag. Okay. Staan. Dan weet ek dit. Hulle wil nie almal praat vir my nou. Ja. Bring forward. Ja, want ek persoonlik dink dit is iets wat nie op hierdie vlak kan wees. Ek glo ook nie so. Okay. Sit my heel, ek laat ek nou. Sit my heel verwysing na alkohol, dat is nou makliker. Ja. Hoe lang jy nou al is dit? Is het? Hoe gaan het hier dan, right? Ja, alright. So, dan is ons reg gebreek. Ek is klaar met my BC. So, okay. Dankie kaptein. Stap en so moet. Ja. Wat man? Dit is ook saam gedruk. Ek kan net daar aan die dink dat kon bijna doen zo. Dat is goed raken. Alright, en stap dan hoor. Lekker dag. Did I leave an envelope here? Yes. Is that everything you want? Thanks, Bobby. I'll see you on the 30th. Yes. Okay. Bye now. Instance is now Colonel van Wyk, and he also delegated actually to his commanders, who are holding a rank of a captain and higher, because the lieutenant is still not in, according to this act. We only look actually at the ground of just to hold a section 102 if there is reason to believe that certain things actually happen, according to the section 102 inquiry. That is contained in section 102, that is in bracket 1, A, B, C, D, and E of the Act, which reads as follows. Section 102 of the Act reads as follows. In bracket 1, the registrar may declare a person unfit to possess a firearm if on the grounds of information contained in a statement under oath or affirmation including a statement made by any person called as a witness, it appears that then A, final protection order has been issued against such a person. That is not actually the issue for us today. B, that a person has expressed the intention to kill or injure himself or herself or any other person by means of a firearm or any other dangerous weapon. That is B. We are going to look actually into that section because I think actually the case which was made, it was a pointing of a firearm, actually, if I'm not mistaken, but we are going to read all those things. And C, because of that person's mental condition, I'm not going to touch on that one because that is not applicable here. And D is also that person has failed to take prescribed steps to safeguard a firearm. I'm not going to touch that one. It's not applicable. E is whenever actually this person is now applying for a firearm and then they gave actually false, actually what you call it, or information or anything misleading. We are not actually. So we are going to deal actually with section 1021B. That's the only one. Because now there are people who are now alleging that certain thing actually happened with the firearm. Now before we go on, because we must
record everything here. I just want to know the details because I'm going to write down everything. The defendant in front of us is Mr. Lombaard. That's correct. Can you repeat actually just your full names, please? Barend, B-A-R-E-N-D. Yes. Second name is Jacobus, J-A-C-O-B-U-S. Jacobus, yeah. Third name Nicholas, N-I-C-H-O-L-A-S. Yeah. And Lombard with 2 A's. Okay, thanks, Mr. Lombard. That is your full names. You are going to repeat them there according to this form here because it must be recorded. Lombard. Age. Your ID number, sir? 580928. Yes. 5029. Yes. 087. 087. Thanks for that. Your residential address now currently. Number 33 Chanticleer Avenue. Okay. That's in Eversdale. Is it here in Cape Town? Durbanville. Durbanville, that's fine. I'll just write there because the space is too small for me there. It's enough. Your work address is above. Are you working from straight from home? I mostly work from an office which is situated at suite number 18, the bridge. 18. The bridge, like a bridge? Yeah, the bridge. Okay. Okay, the bridge, where is that? That's in Bell. Okay. Okay, if I can ask you now, because all these things must be asked from your side, the date today is? According to you, 17th of April. Yes. 2013. 2013. What is your time there according to you? 10:17. 10:17. Okay, we start. Okay. Mr. Lombard, I just want to ask from you the notice actually to prepare yourself. Was it enough when you get it, when you postponed? Colonel, the initial notice that was given to me as it was placed on record on my previous appearance was not sufficient. Therefore, I requested a remand, postponement, which was granted. I'm satisfied that we've had enough time. Right. You are now in front of Lieutenant Colonel Zama. Colonel S.E. Zama, full name is Samuel Eugene Zama. I'm holding actually the section 102. We will actually give notice that as we gave it for you on the 17th, that day actually when we postponed, and then we give actually that notice until today. Okay, do you understand? That's fine. And we can go on. All right, today I'm going to ask certain questions. Did you take any medicine or any liquor which got actually anything with a narcotic effect which can make you not sober? Nothing whatsoever. Okay. Do you understand actual section 141, which actually is given to the commissioner according to the constitution that she can hold actually section 102? That's correct, sir. Okay. And do you understand the procedure, what is going to follow? As we said, we're going to call the witnesses in so that you can test this testimony. That's and correct, take a judgment from there. Okay, just for a record, I would like actually Sergeant Pretorius, who's dealing actually with the section 102s at the station, just to read for us what section is applicable, because that section which is applicable here, you must just read for us another, that is section 102B,
and then read from statement of what happened, and then from there we deduct, and then we call them in, because we must know actually of what we are now charging actually, or what we are now, what are they now actually alleging what happened that day. Give me actually what date and which firearm was used. According to that section, I'm going to give it to you, section 102.1, that is B. But give me a date of what happened. The date. Yeah, the date and which firearm was used. 2012, 12/11. 2012, 12/11. 12/11. Is the date 11? The 11th, yes. Okay. Where did it happen? It happened in Web Street. Web Street. What are these people alleging? That they were pointed with a fire? Yes. Is it correct, Mr.? According to the statement. Correct. Read it. Must we read the statement? No, it's not necessary. We've had sight of the two statements of Susanna Beekes and Leslie Jansen. We know what's contained in it. So we're quite aware of what the grounds for the section 102 is. Let us actually just put it there because we have to do. You want the firearm details? Yeah, I need it with firearm. It was a Z88 Victor. Z88 Victor, yeah. Serial number. Yes. Quebec 00. Quebec 00. 2637. 37. At the website number? Website number 15. Strand, eh? Yes. Okay, we have actually everything there of what happened. Right, before I go on, you are now being informed that as a person actually set above, meaning actually we have already written that you are Mr. So and so and everything. If ever perhaps you are now found unfit today, the result of the declaration of unfitness will be valid, meaning actually as from today, but all things which you actually got in connection with the firearm must be now handed in. If you have got even other firearm because you are now unfit, must be actually given to the nearest police station where you reside, and from there on actually you will remain unfit until death. Do you understand that? Okay, then you are now presented by Mr. Booth. Okay. My initials is EW, and my surname is Booth, BOOTH. Okay, Mr. Booth, thanks for that. Of which company? Brits Dreyer, BRITS, Yeah, I have it. DREYER, Incorporated. Right. I think actually from our side, before we call them in, we will start actually with the one actually who made the allegation. That is now the complainant. Let us read the statement. From the statement actually we call them in so that you can know what is happening. Can you read it for us? The complainant statement, please. So that we can actually, we are going to liaise them as B, that will be a statement of, just tell me what statement of it. Leslie Jansen. Leslie Jansen. Okay, we place it on record. That statement will be given actually as B. Just name that B on the red, please. Just read that one, please, for us. On Tuesday, 12/11, about 19:30, I was going inside my house on my premises. I saw a white motor vehicle stood next to my house. I continued to go inside my house. While I was inside my house, I saw Susanna Beekes came inside my house, and also a white unknown male wearing a black suit, black trousers and black jacket. And while they were inside my house, the white unknown male asked to walk to me
And I told him we can go and talk to my bedroom because there was also a guy staying with me in my house, Jack the vet. Me and Susanna and white unknown male went to my bedroom. He asked me that did I know Susanna? I agreed that I know her. He asked me that did Susanna bring the ring to me? And I said yes. And he informed me that he must bring the ring, that I must bring the ring back. I told him that he must give me a time because I'm not sure where is the guy that I sell the ring to. He told me that he is going to take me to the police station with his vehicle. I told him that I don't know him. He opened his jacket and he opened his holster. On his left side, he pulled the firearm and pointed it to me on my chest. I asked him why did he point a firearm to me. He put his firearm to his holster and he went to handcuff me and he closed the door of my bedroom's house. And while I was asking to him why he pointed a gun to me, Jack went to my neighbor and my neighbor came to my room and pushed the door and she phoned the police and the police arrived. Okay, that's what actually is now. That's why I'm not calling the witness. I want us actually to know what is happening around us. The witness, we are going to ask the witness actually certain things on that statement which is there, which meaning actually the witness must know what happened that day. I'm not going to actually to say it must be read in front because it will be now I'm giving actually something to these people. Do you understand me? I understand, I follow. Now that's why actually I said that let us read the second one, which will be easier when they are coming in and then questions will be asked. Which one, the second one, which is it? Susanna Peters. Okay, Susanna Peters, what is this? We will liaise that one actually as C, please. Because, just read it, please. On 2012-11 at about 19:30, I was at work and Mr. Lombaard came to my workplace and asked me about the wedding band that was stolen from Mrs. Grobler. I told Mr. Lombaard that I took the wedding band and I sold it already to Les. Okay, admission, yeah. Stays in Webb Street. Mr. Lombaard and I went to Les' home and the three of us went to Les' bedroom where Mr. Lombaard asked Les if he know me and where was the wedding band that I sold to him. Les told him he sold it to somebody else, but he can go and get it if we can wait for him. Mr. Lombaard said no, Les is not going anywhere, or else Les must go with me and Mr. Lombaard to his friend where the wedding band was. So then Mr. Lombaard was talking very aggressively. Les said he is not taking Mr. Lombaard to his friend's place. Mr. Lombaard said he is putting Les under arrest. Les asked to Mr. Lombaard who he is, where is his badge, and where are his papers if he is in the police, and Les said he is not going anywhere with Mr. Lombaard. That's when Mr. Lombaard took his gun on his left hand body side and pointed at Les and demanding Les to come with him to police station, and Les asked him what was he doing pointing a gun at him. Mr. Lombaard quickly took his gun back to his left side of his body and took out his handcuffs, told Les he is putting him under arrest. Les kept on asking where was his papers, his ID as a police officer. Les' niece came in and shouted at Mr. Lombaard, also asking who he was, where are the police, and Les' niece phoned police and police came and situation was calm afterwards. I do not know what is Les' real name. I know him as
Okay, for us actually, we are not actually here actually for asking what is he, where is it, because the crux of the matter is the firearm involved. What happened with the firearm? The other things we take note of it according to that scene. Now it's time actually to call your witness number one. Can I at this point raise an issue and an argument? Now, we've heard, this has been, I confirm that these two statements has been supplied to us. We've had sight of it and gone through it. Both of these statements, the crux of it is that Mr. Lombard, my client, took out his firearm and that he pointed it to Les. Now, if this matter continues, that is denied that he ever took out his firearm and ever pointed it as Les. But for the moment, let's accept on their version that that was done. Nowhere is it alleged or is the statement made that Les or anybody else was threatened either to kill him or to injure him. Now, the basis for this Section 102 inquiry is, as you've quite correctly said, Mr. Chairperson, the section, is it okay, or should I address you as Colonel or as a chairperson? I normally as chairperson. Is Section 102 1B, which reads as follows. Or if I read one, the registrar, you as the chairperson may declare a person unfit to possess a firearm if on the grounds of information contained in a statement under oath, it appears that B, that person has expressed the intention to kill or injure himself, that's not applicable, or any other person by means of a firearm or any other dangerous weapon. Now, nowhere is any allegation made in here by Les Jansen or Susanna Bekes that Mr. Lombard at any time threatened or expressed the intention to kill or injure either Les Jansen or Susanna Lombard. From their statement, Bekes, sorry, from their statement here, it's evident that he was following up on a stolen ring and that he wanted to effect an arrest, and he wanted Les, who on these statements had taken possession and sold this ring to the police station. At no stage, according to their evidence, these statements under oath, did he ever threaten to kill or injure Les or Susanna Bekes. It is my respectful submission, Mr. Chairperson, that on their own version, just the statements, it is clear that there is no basis to declare my client, Mr. Lombard, unfit to possess a firearm, because there is no evidence whatsoever or information that he ever expressed the intention to kill or injure anybody or any person, in particular this Les Jansen, by means of a firearm or, for that matter, with any other dangerous weapon. And on that basis, my submission is that at this point already you can adjudicate this matter, make a decision on the statements and say, well, in the absence of such evidence, there is no grounds to declare him unfit to possess a firearm. The mere fact, and I place it on record that that is not accepted, that's not admitted, but for the purpose of this submission, let's accept that what you have before you is evidence that he took out his firearm and that he allegedly pointed it at Les. If we accept that for the moment, that in itself does not mean a person is unfit to possess a firearm. This should be seen firstly against the background that Ms. Bekes admitted in stealing a ring, that he was investigating it,
that he was following it up, that he went to the person who had purchased this and resold it, clearly an act which is receiving of stolen goods, and that he confronted him with this, requested him to come to the police station, and then said, according to these statements, I'm going to arrest you. According to these statements, he merely took out his firearm and pointed it at them. There was no direct threat. If a police officer effects an arrest and to subdue or effect that arrest, he takes out his firearm and he holds it in his hand, or he points it in the direction of a suspect. He is not threatening to kill that person or to injure that person. He is using it to effect an arrest without any threat of violence, without any threat to kill or injure. And certainly one would not hold a Section 102 inquiry on a police officer. In terms of Section 42 of the Criminal Procedure Act, a private person may effect an arrest without a warrant, and I'll quote it, any private person may without warrant arrest any person who commit or attempt to commit in his presence, or whom he reasonably suspects of having committed an offence referred to in Schedule 1. But clearly, receiving of stolen goods is a Schedule 1 offence. On the information before you, there was an attempt at an arrest in terms of Section 43. The evidence before you at this point is that a firearm was taken out and allegedly pointed without any evidence whatsoever of an expressed intention to kill or injure any person. And on the basis of this facts, it is my respectful submission to you, Mr. Chairperson, that there is no grounds to continue with the Section 102 inquiry. There just isn't. There is just no evidence at this point that there was ever such an intention. The mere fact, if a firearm is drawn and in a person's hand and pointed at another person, that does not mean that he has the intention or expressed the intention to kill or injure that person. One would have expected that that the complainant would have said, well, he said he was going to shoot me or do something like that. Clearly, he specifically doesn't say that. If he was so aggrieved about what had happened, he would have said anything that he could use against Mr. Lombard. He would have certainly have used that. And he would have said, but the man said, he's going to kill me or shoot me. And equally, Miss Beekers, who was caught out that she stole a ring, would have all the reason in the world to make the facts appear as worse as possible for Mr. Lombard. She doesn't say that. So one can accept that there was no threat, there was no express intention. And on the basis of that, I submit there is therefore no grounds to hold the Section 102 inquiry. And you can exercise your discretion, Mr. Chairperson, on the statements that are before you. It is a wide discretion that is given to you. And as you quite rightfully said, the registrar, as referred to in Section 102, is the National Commissioner of Police. And she has delegated authority. So when I'm referring to you as the chairperson, it's to you in your capacity as delegated officer for the registrar and the National Commissioner to exercise your discretion. It's a wide discretion that has been given. If one goes forward
These 1, 2, 3, 4, 5 grounds is the only grounds on which you can declare somebody unfit. As you quite rightly pointed out, A, C, D, and E is not applicable. It's only B. We've dealt with B now. And in terms of the discretion that is given to you, you can exercise this on the information that is before you, and I submit on that information there is not sufficient grounds to continue with this Section 102 inquiry. And at this point, you can make your decision, exercise your discretion, and with respect, exercise it in favor of Mr. Lombard to the effect that he is declared fit to possess a firearm. That is my submissions. Thank you, Mr. Chairperson. We had actually your submission, but I'm still actually going to allow them as we are proceeding. We take note actually of what we submitted, because there is actually a part actually here. We're still not there. You were supposed actually to, that original agreement should have actually come at a later stage, but we will allow it. We will take note of it as we come to that section. At the moment, we were just actually looking actually at that. We are glad actually to hear of what you said, but I think actually let us allow to test the ground, because if we don't now test the ground, we can't come to actually to the right conclusion of actually of the Section 102. These witnesses are here, and we have actually said to them they must come so that you can test of what happened. It's up to you as now actually the defense now, that as you are calling them in, we ask them actually according to what was actually what happened there, as they put it there. Because never actually, as you said, was any in any statement there did they actually even say anything to say, I feel threatened because this firearm was out. I understand it. But let us actually allow them, because they are here. In fact, I want to allow the first one. We will hear from the complainant. Perhaps actually we can't proceed with number 2, because number 2 is also saying what complaining number 1 is saying. Is it all right with you guys? So that we can test them. Because if we don't now test them, it will seem as if now this thing was done only here. We want to test them because they were there on the scene. Certain questions will be asked from them. And you are here actually to ask these certain questions from these guys. Call actually for Mr. Les as number 1, or according to statement number B. You can come in. As you can see. Les Jansen. Mr. Les, you are now actually in this Section 102 inquiry of Mr. Lombaard, of things which happened actually that day in question. We are here actually to ask, the defense is going to ask certain questions to you, and then you must elaborate. Do you understand English well? Not so well. Now, you make me now actually that I must switch to Afrikaans. Yeah. In other, okay, what I'm going to say, in other instances where you feel you can't express yourself in good English, I will allow you to speak in Afrikaans, because I can understand as a presiding officer. But yes, we have noted. I can eindelijk nog, als ik kan niet eindelijk nog mooi voor mezelf eindelijk expressen, dan moet ik kan maar eindelijk zeggen het al praat. Doesn't mean. We will actually understand what you're saying. Yes. Now, Mr. Les, the defense is here. They are going to ask you certain questions according to what happened. Now, I want to talk before they start. I want to hear from you. The day you were actually in the house, what happened? You explained. They are going to ask you according to your statement you gave. You can say it in Afrikaans. It doesn't matter. Oh, kan ik maar bedenken. Yeah.
Ja, die meneer op my regterkant. En hy is aangekom, gecontroleerd, dus ek As jy praat van 'n meneer, jy praat van meneer Lombaard. soos hulle nou van my voorgestel het meneer Lombaard. Okay. Kom hy met 'n dame. Wat het meneer Lombaard gesoek in die huis? Meneer Lombaard het vir my nog gesoek en gevra oor 'n ring. Het hy verduidelik hoekom is hy daar? Hy het gesê, hy het daar gekom, Ja. dus sê nou, hy kom net, ken ek die dame. So hy het iemand saamgebring? Ja, dus Okay, hy ja. ken haar so gehooi, en toe het hy nog gevra vir my, en toe sê, die dame het met 'n ring gekom, wat sy gesê het, was haar eie. Na jou toe, okay. Ja, maar achterna, toe meneer Lombaard vir my polisasie gevat, hy wil my boeien. En toe vraag maar, en die van my identificeer van my toe ek nou daai gevra het, toe staan meneer Lombaard, het met 'n kamera gestaan in die regterkant sy hand, staan by my deur toe, kamer deur toe, want iemand het op die stoel agter hom gesit en kyk wat hy doen. Ja. Toe hy sy kan met die linkerkant maak sy paadjie op en druk die kan, ek vuurwapen na my toe en ek vra toe vir hom. Nou oké, op daai stadium het hy miskien vir u gesê, ek gaan nou vir u arresteer. Het hy miskien gesê dat hy plaas vir u onder arrest? Hy het so 'n woord genoem. Nou, wat verwag u van hom as hy so sê? As hy nou jou teen staan nou, want dis wat jy nou jy gedoen het. Nee, ek vra vir hom, ja? Kan ek hom identifiseer? En dit moes nou vir my sy kaartjie wys en sê wie is hy. En toe ruk hy sy gun uit en hy sy vuurwapen na my toe. Toe vra ek my, nee maar, hoor jy nou 'n vuurwapen na my? Hy het gekom met die dame, jy moet na die polisasie toe gaan. Dan gaan die dame daar, dan maak jy 'n plagaat hierna, dan kom jy met die polisie na my toe. Hy was eintlik nog kwaad dat hy op sy eie gekom het, hy nie met die polisie gekom na hy. Ja, om die ding uit, daar kan baie ding kan gebeur, want hy sien polisie nie, jy moet met die Het polisie. hy geweet dat hy kon ook, en die wet eintlik nog eintlik gee hom daai reg, dat hy kon as siviele eintlik nog arrest maak, eintlik as 'n persoon. Het hy geweet van dit? Volgens eintlik nou die Criminal Procedure Act. Het hy geweet dat hy kon dit gedoen het? Ja, hy moes vir my geïdentifiseer wees. Okay, alright. Ek kan my identifiseer die dame se sê, kom gaan na die polisiestasie toe, ja. En wat maak hy nou? En Het hy nog versit dat hy nee, ek het gesê vir hom, ek gaan my ticket aantrek, maar ek gaan na die mense toe. Van Wat se die mense? besigheid, van die ring. Dis waar hy moet nou die kan nie direk toe bel die neighbor. Die polisie. O, hy sê kan nie direk, ja. Ek sê, Okay, op daai stadium toe, hy nou eintlik al leiding gedoen het, hoe jy gevoel? Nee, ek het nie nog met hom geskel, ek het hom nie gesê, nee, maar jy moet Nou, ek weet nie, jou gevoelens dan, hy is nou daar in die omstandighede, en hy vertrek nou, ek is nou daar, en hy vertrek, hier kom hierdie meneer, hy sê vir my, hey, kyk so meneer, ek soek eintlik so 'n ring, as 'n ring gesteel, ken hierdie dame, hier gaan ek vir jou arresteer nog vir hierdie ring, wat ek gesê, waar is die ring? Nou, hy vra vir jou die hierdie goedies, en hoe het jy gevoel? Nee, ek het net gesê met die polisie, na die polisiestasie toe gaan, na die polisie. Okay, ek gaan nie net daar so staan. Eintlik nou my vraag tot daar, meneer, goed, hy is jy kan maar vir hom vra. Thank you, Mr. Chairperson. Sê vir my, meneer Jansen, wat se werk doen jy? Ek is maar net daar op 'n boek die huis en so. Gebeur dit dikwels dat jy goed soos ringe koop en so? Nee, maar dit gebeur tog. Dit gebeur tog dat u goedere persone in die reg koop. Ek kan so sê, koop goedere nie, ek het nog so niks. Wat bedoel jy, het nie 'n lisensie om goed te koop? Nee, wil ek nie 'n lisensie, ek seker goed te koop. Sy het net gesê, die voedsel by die huis, en kos het seker goed eten, my idee. Het is nou interessant dat u dit nou sê, want ek wil nou vir u vra, hoekom het u
ring by mevrou Bekes gekoop, mevrou Bekes gekoop. Ja, maar sometimes as mense kom en dan so sy nou sy het gekom, sy het niks is aan sy kan afstoel en sy kon maar net ietsie koop, kos is al. Okay. So dit gebeur Sy het met die atmosfeer vertel wat by haar is aangaan. Okay. So dit gebeur dat u ringe en tweedehandse goedere inkoop. Nee, dat nie. Maar u het dit in hierdie geval gekoop. Ek het hierdie Ken jy vir mevrou Bekes? so nie verby ja, weet jy. Ons bly mos in die Strand saam. Sy bly in dieselfde straat. Nee. Laat ek ver van my. In die onderkant. So sy kom daar by u van tyd tot tyd. Nee, so nie verby ons, is die Strand, almal van die Strand, ons ken mekaar so net verby, man, sê nie familie. Nou, hoe sal sy geweet het om na u te kom om die ring te verkoop? So maar, ek weet nie wat sy gedink het. Het hang af van die persoon wat ons dink, waar hy is om my ja begin. Aan wie verkoop u toe die ring? Aan 'n ander manier. Wie is hy? Ken jy sy van? Okay, nou, sê vir my, hoe gou nadat sy die ring aan u verkoop het, het u dit aan die ander manier verkoop? Nee, 7 dae. Ja, 7 dae, ja. Hele tyd sit er. Nee, sy kom dan by u, sy verkoop die ring aan u. Hoe lang nadat sy die ring verkoop het, het u dit aan die ander man verkoop? Nee, het gelees, die dag wat sy kom toe, ek net die dag voor die, het ek die ring toe aan die ander persoon verkoop. Is dit week, 2 weke? Ek weet nie hoe lang terug was sy by my, sy was meer as 'n week terug by my gewees. Nou, die ander meneer wat u die naam van ken, waar bly hy? Kan self sê, ek weet nie, hulle kom so op die straat op lekker. Hulle kom met skaaltjies en dis ek kom hulle by jou geloop afvra. Oh. Het hulle magtig in terme van die wet op tweedehandse goedere? Die man ry in 'n karre en hulle loop verby. Hulle verskillende spanne wat kom. Nou, hoe weet hulle om na u te kom? Hulle gaan huis toe reis, so nee. Huis toe reis. Sê vir my, wat se besigheid bedryf u daar by die huis? En wat verkoop die winkeltjie alles? Lekkers. Chips en lekkers. Wie bly almal saam met u daar in die huis? Is net ek van haar bly het en 'n ander vriend. Maar hy is nog genadelaar wat by my is. Skus toch? 'n vriend van my. Ja. Ja, ek weet wat by my gebly het, maar hy is nog nie hy is genadelaar. So is net die twee van julle wat daar. Ja, en my sussie se seun wat in die agterkant gebly het. Agter die mense. Jy sien, ek sal weer terugkom daarna toe. Sê vir my, op enige stadium het meneer Lombaard u met gedreig met geweld. Hy het kan nie gerig nie. Okay. Het hy enigstens gedreig dat hy gaan skiet? Hy het kan gepoint na my toe. Ja, okay. Het hy vir u gesê, ek gaan jou skiet? Hy het so uitgespring en na my toe kan. Ek vra vir u, het hy gedreig om u te skiet? Nee, dit kan ek self nie sê nie, maar net die kan nie gerig na my. Nee. Luister wat Okay, antwoord net die vraag, het hy gedreig of nie? Maar soos ek kan na my toe gekom. Nee. Het hy gedreig? Ek sê sê nie meneer, hy het die kan net gerig gesaam. Niks daarbij gesê nie? Nee, hy het net die kans vir my gerig. Hy het die deur toegestamp en die kant van my gerig. Ek vra wat gaan nou aan? Maar dit het nie veroorsaak dat u dadelik u hande opgesteek het en gesê het, ek sal nou doen wat jy sê nie. Hoe bedoel jy nie? Kyk, toe hy nou, jy sê hy ruk die gun uit en hy point na jou toe. Jy het nie toe jou hande opgesit en gesê, okay, ek sal nou doen wat jy vir my sê nie. Nee, nou, wat maak my nie aan nou. Jy het jou nie onderwerp aan hom, jy was nie bang vir hom nie. Nee, ek het hom net gevra, wat maak hy? So jy was geensins bang vir enigiets nie? Nee, ek het my net gesien die meneer, al ek kan nie gevra, meneer, wat maak jy nou? Ja, hy kan van my. Okay.
is ek dan reg om te sê, jy was glad nie bedreig op enige manier. You weren't threatened in any way. Ja, ek het gemak gevoel, soos ek sê, is maar net die deel van die lewe se mense. Okay. Nou, sê vir my, my kliënt meneer Lombaard was toe aangekla. En hy het in die hof verskyn, hy is toe gearresteer, hy is aangekla en hy het in die hof verskyn. Die saak is uitgestel. Hoekom het jy nooit hof toe gekom nie? By die hof? Ja, vir die saak nie. Nee, ek het mos hier gekom, hier so een van die dag. Dit is die tweede keer wat ek... Nee, wat ek sê vir jy sê, want ek het hier so die hofleer, of die J15, en dit sê, complainant was, en ek lees vir jou, complainant was summoned, absent, no arrangement made. En toe is die saak teruggetrek. Was jy by die hof, meneer? Ek kan nie uit daarvan nog. Volgens daai jy was nie by die hof. Hierso sê, op die 30th of January 2013, 12:30, prosecutor requests, prosecutor advises, complainant was summoned, absent, no arrangements made. And said, accused request the matter be finalized. Dan sê, prosecutor further remand requested. The magistrate rules struck off the roll. Nou die prosecutor het daar gesê, jy was gesummons om by die hof te wees. So jy summons gekry? Ja, ek sê ek maar kyk by dit. Ek is op hulle. Okay, so jy toegee dat jy gedagvaar was, jy was gesummons. Ja. Hoekom het jy nie hof toe gegaan nie? Jy weet nie, jy kan nie 'n antwoord gee nie. Want ek stel dat is jy so sterk oor die saak gevoel het. You felt so strongly about this case. You would have gone to court and testified. You were in fact summoned. The police took all the troubles and manpower to summon you. Maar jy wou nie hof toe gaan nie. So jy het nie baie sterk gevoel nie. Jy het nie baie sterk oor die saak gevoel nie. Kan jy my antwoord? Kom ek sê... Nou, hoekom het jy dan hoekom het jy dan saak gemaak as jy nie hoef te gaan? Maar nou sit ons wat as seksieman, hierdie artikel 102 ondersoek wat ons moet eintlik nou, want u het gesê, daai dag, is nou deur hierdie man eintlik met 'n vuurwapen gereg, en nou, jy is nie by die hof gedoen. Nou vra ons, as dit so ernstig vir u was, hierdie saak, hoekom was jy nie by die hof? Dis wat hulle wil hoor. Hoekom het jy nie hof gegaan? Kan jy antwoord? Ek het sommer die dag vergeet, man. Die dag vergeet. Kom ek gee vir u moontlike rede, of gee vir u 'n rede. Weet jy dat hier by die polisiestasie het 'n polisiebeampte vir meneer Lombaard ingelig, dat die polisie weet, ek koop gesteelde goedere, en dat die dryf handel met dwelms. Dit was nie 'n hysterie geweest nie. Is dit die hysterie? Nou vertel ons 'n bietjie van haar hysterie. Vertel ons 'n bietjie van haar hysterie. Wat se vorige veroordelings het jy? Want ons gaan 'n polisiebeampte roep om dit te getuig. Ja, ek kan dit doen. Ek is die lawyer van meneer Lombaard, die polisie sal, ek gaan maar my leer trek by die polisie. U is al van tevore skuldig bevind hulle handel in dwelms. Ja. Hoeveel keer?
was drank die eerste keer, $1000 dan jy betaal, en die eerste keer was geweest vir dwelms. Dis 4 jaar terug, 3 jaar terug. Okay. En die polisiebeampte het ook vir meneer Lombaard gesê, hy het rede om te glo dat u nog steeds met dwelmshandel dryf. Want hy sê, daar was nie so lank terug nie, het hulle die soeking daar gedoen, en toe is die tik weggegooi daar. Blote, die gaan agter hoor sê wat die waar is. Okay. Ja. Nou, het jy al ooit sake teen die polisie gelê? Ons is seker. Nee, ek was sake teen die polisie gelê. So hulle het jy al daar by die huis gearresteer? Jy was al gearresteer? Dit was 4 jaar terug geweest, ja. So 10 jaar, dat is die laaste wat ek met die polisie. Want jy weet, daar is moontlik inligting, of daar is inligting dat jy sake wel teen die polisie gemaak het. Ek dra nie kennis. Nooit het ek 'n saak teen die polisie gemaak. Goed. Kom ek sê vir jou, hoekom jy nie hof toe wil gekom het. Want jy weet, jy het 'n geskiedenis van botsings met die polisie. Jy was gearresteer vir dwelm en drank oortredings. Nie waar nie. Ja, hy is 8 jaar, 12 jaar terug met drank. En jy het geweet, in hierdie geval het jy 'n gesteelde ring gekoop van juffrou Bekes, is dit reg? En jy het geweet dit. Ek het geweet so gesteelde ring. Ek kan nie so sê nou een kom by jou, maar partytjie die een is sy eie ding en al daai. Kom, ons is mos nou almal groot mense. Jy is hier voor die voorsitter wat 'n polisieoffisier is. Ons weet mos nou, as mense kom met ringe na jou toe, en hulle verkoop dit, dan is die kans dat dit gesteel is baie goed, nie waar? Ja, 50 uit 50. Ja. Korrek. En jy het geweet, jy is nou, die kans is goed dat jy in die moeilikheid is vir ontvangs van gesteelde eiendom, is dit reg? En toe meneer Lombaard daar kom, het hy vir u gesê, hy is 'n privaat persoon, hy het vir u laat duidelik gesê, hy is nie 'n polisiebeampte nie. Nee, die is ek privaat was. Ons sal vir u net nou wys hierso op 'n opname wat gemaak is. Maar u het geweet, dat hy is aangestel om die diefstal van die ring by 'n ouetehuis te ondersoek. Dis u so ingelig. Ja, so nou verneem in die tyd, ja. Ja. Want u is daai dag gesê, dis 'n gesteelde ring. En mevrou Bekes het toe voor u gesê, die ring is gesteel, nie waar nie? Ja, voor die meneer. Ja. So u het nou geweet, hier kom moeilikheid. U is in die moeilikheid, heel waarskynlik vir besit van 'n gesteelde eiendom. U word nou ingetrek in die ding, is ek reg? Nee, ek weet nie. So nie meer ek kan gelig het vir my. Nee, want weet jy wat? Kom ek sê vir u. U besef toe, as u nou polisiestasie toe gaan, is die kans baie goed dat u by die polisiestasie aangehou gaan word. Gearresteer en aangehou gaan word vir besit vir gesteelde eiendom. Nie waar nie. U het geweet u gaan in die moeilikheid wees. Nee, ek was nie met die polisie self te gaan met die polisie bring. As u nou polisiestasie toe gegaan het saam met hom, dan weet u, sou daar nou groot moeilikheid vir u gewees het. Nie waar nie. Oor die gesteelde ring. Is ek reg? Stem jy saam? Maar ek is mos nie die kriminaliteit, mevrou Bekes is mos die crime, so ek moet mevrou Bekes na die polisiestasie toe gaan. Ons aanvaar, maar u het geweet, en u erken het nou dat, u het geweet, dat toe u die ring by haar koop, dit waarskynlik gesteelde goed is. Hy moment geweet is gesteel. Ja, maar toe weet u nou, toe besef u, hier is nou groot moeilikheid vir u, nie waar nie? Agterna, ja. En dis hoekom jy nou op polisiestasie toe gegaan het, nie waar nie? Nee, ek het met die meneer gesê, met die verhafat, sy crime, na die polisiestasie toe. En dan kom hulle met die mafia-sak en dan kom hy met hulle na my toe. Meneer Jansen, die
manier om toe uit hierdie situasie uit te kom, is om vir my kliënt, meneer Lombaard, te beskuldig dat hy nou 'n gun op die gerug het. Hy is 'n gun op my gerug. Kom ek sê vir u, dat u nie besef nie, daar's gedurende hierdie hele situasie, het hy sy selfoon aangehad, in sy hand gehou, en daar was die hele tyd 'n opname gemaak van wat daar gebeur het. Nou, ek vra vir u, hoe weet ek die meneer het 'n gun? En sy paat so dan. Hoe weet ek meneer? U kon dit sien. Nee meneer. Maar is nie om die vraag te antwoord. Nee, ek vra Kom ek sê vir u, kom ek maak dit maklik vir u. My kliënt het 'n vuurwapen by hom gehad. 'n Gun. Onder die toebaadjie toe maak. En die gun was en hy het sy baadjie oopgemaak. Nee, dit was toe meneer. Nee, wat? Nee, meneer. Ek stel dit dan nie uit sy wag nie geleentheid daar nie. Wag nou. Ons gaan verskil daar. Dis goed, is 'n verskil, maar antwoord net my vraag. Hy het sy baadjie oopgemaak. Sy baadjie was toe meneer. Toe hy daar kom, ja. Wag. Sy baadjie was toe meneer. Toe het hy later sy baadjie oopgemaak. Nee, was toe nog meneer. Nou hoe het hy dan sy gun uitgehaal as hy tyd toe hy die deur toe staan met sy regterhand in die kamera so. Ja. So. Ja. Toe maak hy oop en hy haal die gun uit van my. So hy het sy baadjie oopgemaak. In die proses wat hy die gun uithaal en die deur toe staan. Toe haal hy sy gun uit. Kom ek sê vir jou wat meneer Lombaard sal getuig en wat sal wys op die ja, ek weet nie hoe hy die kamera kan jy net vir my kans gee om te antwoord? Of om vir u 'n vraag te vra? En dit aan u te stel. Ek stel dit aan u dat hy op geen stadium sy gun uitgehaal het. U stem nie daarmee saam nie. Ek stem nie saam nie. Maar wat ek ook vir u wil sê is, hy het wel boeie uitgehaal. Is dit reg? Ja, wat toe het so. Ja. En op daai stadium het hy ook sy baadjie oopgemaak. Het is sy baadjie oopgemaak. Het hy nooit sy baadjie oopgemaak. Nee, hy het die baadjie oopgemaak, ek kan nie daar. Kom ek sê vir u. Op 'n stadium het 'n vrou daar aangekom. En hy by jou. Ja. En sy het geweldig te kere gegaan en gevloek en geskreeu. Hy's reg. Sy neighbor. Dit was eintlik toe 'n gevaarlike situasie wat ontstaan het deur haar optrede. Nie waar nie. Ek weet hulle toe van hy meneer Lombaard en sy amper mekaar gegryp en sy het hom met warm water gegooi. Presies. Ja. En daarmee het hy sy baadjie oopgemaak sodat hy toegang kon hê indien dit nodig sou wees vir sy vuurwapen. Nee, ek glo nie meneer. Ek is nie geleentheid daar. Okay. Maar jy sien, meneer Lombaard is daar gewees en hy sal kan getuig, dis ook moet aan jou stel. En dis op video opgeneem. Nou, in elk geval, ek wil net weer bevestig, jy het op geen stadium gevoel jy is bedreig nie. Of jou lewe is in gevaar. Nee, maar al die wat ek gevoel het is toe meneer Lombaard, ek kan uitdruk verkeerd. Okay. Maar jy het nie gevoel, hy gaan jou skiet of beseer nie. Maar die kan my toe gerig. Ek praat nie daarvan nie. Jy het klaar getuig. Jy het op jou gemak gevoel, jy het nie gevoel. Okay. Honorable Chairperson, is it possible that we can break for 2 minutes? I just want to get instructions from my client. We'll go outside. Okay, Les, wie is die vrou wat vol met water? Dis ook dan Lukies se vrou, Lukies se suster. As oor die kamera sou word verbrand het. Die kan net gerig. En die polisie het die kamera gevat. Hy wil die kamera vergeet het, want hy het my kameras op 1 gewees. Hy het gesukkel met Maxen uit te haal en ek het die wat. Die meneer die polisie het gesukkel met hom af uit te.
En die kan afgevee. Nee, ek sê nou eintlik hierdie een wat wou nou met warm water, waar kom die vrou? Die klong wat agter sit het, hoor ek vrou hoor die kan nou op my wat drukkie die deur moes toe. Toe haalop die klong om te sê, "Hey man, drukkie deur toe." En les skree ook hoor ek die kan op. Dit kos tam sê die deur. Ja, is recording. Can you proceed? Thank you, Mr. Chairperson. Can you just proceed after 2 minutes, please? Can you proceed? Can I ask you this? Yeah. When there was, let's call it this altercation. Nee, toe die neighbor. Toe sy nou ingekom het, jy sê, sy meneer Lombaard het 'n ewige argument gehad. Ja, so gebeur. Meneer Lombaard het ons die deur toe gestoot met sy regterhand met die kamera in. En die kan niet gehaal, die paadje opgemaakt en die kan niet gehaal. Toen trek meneer Lombaard die deur toe, toe sit die persoon wat saam mee is, Jaco de Wet, net so agter sy rug. Toe hoor ek sê, o, jy kan op my toe, halo by om. En gaan roep vir Otta, die neighbor van meneer die deur toe gedruk. En hy hoor ek sê, o, jy kan op my. En toe stamp hy daar met die deur op. Dit maak dat hulle twee. Okay. Stryd, sy kon ingehaal na die kamertjies toe. En sy het hom gevloek in die vreeslikste tale. Ja. En sy wou hom met warm water gooi. Het hy op enige stadium 'n kan op haar gerig? Nee, hy het net 'n kan op my gerig, maar hy het 'n van 'n sokstoel, sokding buite by die karant gesok. Hulle twee sokstok op staan. Ja. Maar ek praat nou van binne. Nee, binne hulle twee by van die meneer, ek weet nie, die meneer sy gesig so getrek en dit was hele ding gewees. Okay, maar sy het hom meer bedreig as enigiemand anders te doen. Sy wou hom aanrand. Reg. Sy wou hom aanrand, sy wou hom gegooi met warm water. Maar sy het dit gedoen nie. Okay, ek sê sy wou, ek sê nie sy het nie. Het sy daai water gehad? Nee, sy het niks aan die ander, sy het die kittel opgesit. Sy het hom net gesê, hy op 'n brandweer manier, sy kom nie maak en doen nie. Maar hy het nooit op enige stadium begin op haar gerig nie. Nee, hy het nie kan op haar gerig. Okay. Daar sou eintlik mos nou meer rede gewees het om die kan op haar te rig as op jou. Is nie so nie. Jy gaan nie saamstem nie. Want sy vloek en skelm en sy dreig om sy gaan hom met kookwater gooi. Goed. At this point, Mr. Chairperson, I see your leave. What happened there, the testimony that my client filmed the whole, I call it filmed or videoed the whole events there, and we want to show or put this to the witness so that he can see what happened there. Okay, you can be alone. Okay, Mr. Chair, just bear with me for a second. I'm not so technologically advanced. The sound equipment is poor on this, so I'm going to put bigger speakers on so we can all hear. The visibility in the room is somewhat darker than outside, for the record, and but whatever was said is definitely clear throughout. So with the bigger speakers. We just focus. I still putting it on let us pause. When you are there, you must just tell us. I'm just going to plug everything in here.
Stennis daar wie says that it's after December in Europe, 200 plus year on 1920. Yeah, this is at the scene. There's a Did you come right? Are they here? Oh, okay, yes, okay, thank you. All right, we will record the crowd what is there. So I'll rewind, sir. It's no problem. Still early. Can I praat voor you? Yeah. Can I proceed? Thank you, Mr. Chairperson. As I mentioned, my client, Mr. Lombard, that day of the incident which gave rise to the Section 102 inquiry, he had his cell phone with him and certain other pieces of equipment, and he recorded the events which took place. We will furnish you with a CD as to make it available as part of the record, because certainly we wish to hand it in, and my client will later on, if necessary, come and testify, if it's necessary, that he took this recording. At this point, I want to put certain questions to the witness, Mr. Jansen, on the basis of what happened there, and with your permission, I'll show him certain parts of this video and question him on that. We'll show it. I'll ask my client to stop and then put the question to him. At this point, he is the video depicts certain persons and a house, and this is at Mr. Les Jansen's house on that day. Okay, proceed. He says that December was donderdag. Dinsdag he says that it's after December in Europe, 200 plus year on 1920. Is dit jouw huis daar, meneer Jansen? Ja. Laat sê lees, ek en jy hier gesels. Waar kan ons gesels waar het stil is? Kom maar so mense. Wees hier so sraai, laat ek kan sien wat hier aangaan. Nee, okay. Jy ken hierdie dametjie, né? Ja. Okay, wanneer laas het jy haar gesien? Ek wil net mooi dink, want het is belangrijk dat jy met die waarheid praat, né? Ek kan laas gesien. Okay, laasweek laas. Nee, ek kan nog gesien. Okay. Ek maak het so 'n maand of 10 ter as alle meisie. Okay, ek sê jy iets gebring hier naartoe laasweek en die week voor. Wees eerlik. Lees, ek wil net luister, lees. Dit daai sê sy het 'n rang hier gedra. Sy sê sy het die weer is gesteel. As jy nou maak dat jy nie weet, dan gaan ek julle altyd nog vir die stasie. Nee, ek wil net weet. Okay, wil jy eerlik wees oor dit? Lees ek vra jou vir 'n rang. Ek bring dit tot laasweek toe. Okay, waar is hy nou? Hy ring is weg. Waar is hy weg? Maar anders het ek gevat. Wie is iemand anders? 'n ander man. Wie is die ander man? Hy is land toe? Okay, dan gaan ek julle altyd saam met my moet vat. Is dit reg dat dit daar gebeur het, soos dit daar was? Het jy gehoor wat jy daar gesê het? Jy het gesê die man wat die ring gekoop het is land toe. Die teorie was December maanden gaat weg. Mensen. Hoe die, maar het gesê, jy weet nie wie die persoon is nie. Nee, het was meer op die straat, dan gaan ons weg. Hoe weet hulle gaan? December maand land toe, maar net praat aan meneer. Maak jezelf reg om de politiestatie te gaan. Okay, wat ek my sê, gaan ek teen jou moet getuig vir 'n landeroshof, né?
Ja, sy moes nie meer, dat is het. Okay. Wil jy my samewerking gee of nie? Nee, Waar is jy dan? Ek weet nie. Wat jy dan gemaak? Ek trek een uitje, hy wil het nie. Wie is jy uitje? Maar sy moes ook sê, vertel my van my. Hy is lang. Ek sê ons ook kans om eerlik te wees. Wie is jy uitje? Ek sal iets vinden, of hy nog weg is of wat van die mense. Wacht, jy vertel my nie. Ek gee ons een kans met die vertel. Wil jy my vertel of wil jy nie vertel? Alright. Ek weet wat sy het jou gesê. Ek wil jou by jou weet, waar is jy dan? Never mind die rest. Die rest kan ons later uitsorteer. Waar is jy dan weer? Geen my kans gaan ook die commandant te krijg af. Kan jy my net weer Nee, jy gaan nou saam met my politiestasie en ons kan het daar uitsorteer as jy nie met my wil saamwerk. Okay, kom ons uit. Kan jy hoor wat jy daar gesê het? Jy het gesê ons kan op politiestasie toe gaan. So jy was bereid om politiestasie toe te gaan? Ja, sê, ek kan op politiestasie toe gaan. Nie ek hier in die deur by politiestasie toe gaan. Nee, dis nie wat daar sê. Jy sien, ek wil dit ook aan die stel. Ek het eintlik vergeet voorheen dat jy aanvanklik vir hulle gesê het. Jy sal vir hulle vat na die man toe, vir die ring. Nee, ek sal dit vat nie. Ek sal self heel getrek om my man in die hande te kry. Dis nie wat jy gesê het nie. Jy het gesê vir hulle dat jy sal het omvat na die man toe, om die ring terug te kry. Nee, dit is gesê. Nee, wacht, jy vertel my nie. Ek gee ons een kans met die vertel. Wil jy my vertel of wil jy nie vertel? Alright. Ek weet wat sy het jou gesê. Ek wil jou by jou weet, waar is jy dan? Never mind die rest. Die rest kan ons later uitsorteer. Waar is jy dan weer? Geen my kans gaan ook die commandant te krijg af. Kan jy my net weer na Nee, jy gaan nou saam met my politiestasie en ons kan het daar uitsorteer as jy nie met my wil saamwerk. Okay, kom ons uit. Gaan my sommer even van die Dan sit ek jou onder arrest? Nee, polisie met my. Okay. Luister eens op. Ek plaas jou onder arrest. Okay. Ek plaas jou onder arrest. Ek sien nie met die polisie met my. Okay. Ek plaas jou onder arrest. Ek weet. Dan sit ek jou onder arrest? Nee, polisie met my. Okay. Luister eens op. Ek plaas jou onder arrest. Okay. Ek plaas jou onder arrest. Ek sien nie met die polisie met my. Okay. Ek plaas jou onder arrest. Ek het recht om het te doen. Nee, kan nie meer. Ek het nie, kan ek staan nie. Ja, die kan ek vat, wacht hoor. Luister eens op. Die getuie gesien het, maar... Plaas jou onder arrest. Geen jou samewerking of nie. Ek moet zeggen, nou voor ik kan het bij het is met het getuie gesien het. As ek het staan het. Het is met getuie, kom ons staan hier. Ja, die man. Ek moet die karre krijgen. Hoe niet waar dit gaan? Je kan het niet tegen zo loskomen. Ik kan het ontrekken. Stop. Het jy op enige stadium 'n vuurwapen daar gesien? Okay, kom ons uit. Waar het jy die vuurwapen gesien? Nee. Het jy die vuurwapen daar gesien? Nee, hy meneer dink ons met sy computer. Hoe kan ek sien? Nee, kom ek sê vir jy. Ons sal stukkie vir stukkie daar deurgaan. Ek weet hoe die kamera hou net. Hoe sal ek as die man kan nie net vir my kaas gee omdat ek vir antwoord. U antwoord die vrae, ek vra die vrae. U is die getuie. Meneer Lombaard het die hele tyd die kamera op u gerig gehad. Ja. Met sy regterhand. Ja, met sy regterhand, ja. Nou ja. As hy sy gun sou uitgehaal en op u gerig het, en hy hou die kamera hier by hom, dan sou mens toch die gun gesien het. Hy sal weet hoe hy die kamera hou. Ek vraag u. Ek stel het aan u, dan sou mens dit gesien het. Wat is die antwoord daarop? Meneer Lombaard het 'n vuurwapen uitgehaal. Ek gaan my net van die stelsel verander het. Ek meer vuurwapen op my hart, ek het vuurwapen se linkerkant se hand uitgehaal. Nou kom ek stel het aan u, dat hy het nou aangedring om u onder arrest te plaas. U dit gehoor, nie waar? Ja. So u het geweet, u word gearresteer. Ek dink ons moet met politiestasie toe gaan. Hy het toe boeie uitgehaal om u te boei. Het u die boeie gesien? Hy het die boeie uitgehaal en teruggesit. En daarna het hy weer die boeie uitgehaal. Dus kom nie meer. Stop. Hy het die boeie uitgehaal. Hy het die boeie ook uitgehaal. En watter hand het hy die boeie gehad? Hy het alles met die linkerhand. Nou goed.
Het jy die, ek sal dit vir nou speel, dan hoor jy die klikgeluid, soos hy die boeie uithaal. Was daar 'n klikgeluid? Nee, jy hoor maar wat ek sê. Ek gaan nie van die punt af nie. Vir gesê, die man is die vuurwapen uitgehaal. Okay, nou kom ek stel dit so Het die boeie geklip, het die boeie gesoek, was so toegedruk is, dwars deur. Ek wil net vra dat hy dit vir demonstreer net vir die getuie hoe die boeie opgemaak word. Boeie word net een manier opgemaak hier om te druk. Dit is om op te maak. Ja, dit is die klikgeluid. Dit was toe in my sak en ek moes hom druk om op te maak. So dis die geluid wat ons hoor daar op die video. Ja, en die kant. Dis nou as hy nou die boeie in sy linkerhand gehad het, met watter en hy in sy regterhand die kamera of die selfoon, as ek dit so stel. Met watter hand moes hy dan nou die gun vat? Die manier toe jy toedruk, hy het die gun net gehaal. Jy kan sit in die agterkant, as daar lig aan die voor is. Toe die deur toe gaan, toe die sy gun en agterna sy boeie. Hy het weer met my gepraat agterna. Nee. Onthou nou wat jy so pas 'n paar oomblikke luister en my 'n paar oomblikke van tevore het jy gesê, ja, die boeie uitgehaal en toe het hy die gun uitgehaal. Dis wat jy gesê. Ja, hy het die gun ook uitgehaal, meneer. So hy het eers die oomblik wat hy die deur toe druk, hy sê wat hy die gun uitgehaal. So hy het eers die boeie uitgehaal. Die boeie is uitgehaal. Ja, dis wat hy het die deur, ek het hom gevra. Ek het hom gevra, en hom identifiseer. Jy moes gehoor. Antwoord het my vraag. Jy het getuig, hy het eers die boeie uitgehaal. Goed reg. Dis wat jy nou nog getuig het. Hy sê kan uitgehaal die eerste meneer. So jy verander nou die storie. Nee, eerste sy kan uitgehaal. Want weet jy, die deur toe druk. Want weet jy, die paar oomblikke gelede getuig, hy het die boeie uitgehaal en toe die gun uitgehaal. Nee, hy sê kan uitgehaal, jy deur toe druk. Kom ek stel dit aan u, hoekom die storie nou verander, want u besef nou, hy kon nie met sy linkerhand die boeie en die gun vashou nie. Dis hoekom die storie verander. Gaan vir ons werk. Dan sit ek hier onder arrest. Die polisie met my kom. Okay. Luister eens op. Ek plaas jou onder arrest. Okay. Gaan net gaan terug Die polisiestasie, ons kan dit daar insorteer as jy nie met my wil saamwerk. Okay, kom ons ry. Dan sit ek hier onder arrest. Die polisie met my kom. Okay. Luister eens op. Ek plaas jou onder arrest. Okay. Hoor jy daai geluid? Dis presies dieselfde geluid as wat nou hier gemaak is. Gesê dat meneer gemaak het, ons is in die kaart. Jy was nie daar. Hoor daai geluid, dis presies dieselfde geluid as toe die boeie hier nou opgemaak is. Hoor jy wat jy sê? Hy meneer was met my geluid en hy dame en hy meneer weet wat hy die dag gedoen het. Gaan dit gou vorentoe. Ek plaas jou onder arrest. Ek sien nie met die polisie nou. Okay, ek plaas jou onder arrest. Ek het reg om te doen. Die kan nie mee. Ek het nie kan staan nie. Ja, die kan nie gaan wag hoor. Luister eens op. Dit getuig presies wat kan jy hoor? Net voor die boeie. Kan jy hoor? Nou ja, as hoor die boeie, hy het die kant geplaas daar. Maar hoor jy net? Hoe? Wat ek vir vra is, hoe hou hy die boeie in sy hand en die gun? Nee meneer, en die gun het geplaas, die kan nie terug haal die boeie uit. Het u gehoor? Haal jy die boeie vinnig uit. Gaan verder gaan jy hoor. Kan as die polisie kom en ons wag nou asseblief, ek vra of u moet die antwoord net by vrae wat ons het gestruktureer doen sodat ons behoorlik voor die voorsitter kan plaas. Gaan gou terug. Baie kort tydsverloop. Rest, die polisie met my. Okay. Luister eens op. Ek plaas jou onder arrest. Okay. Hoor jy die geluid van die boeie? Jy hoor moet ek sê jy het 'n vuurwapen. Hoor jy? No. Let's answer another question. We have been neutrally keeping it on. Did you hear that
Ik hoor die boeien, maar ik hoor die boeien. Plaas jou onder arrest. Ik zijn niet meer de politie onder arrest. Oké, ek plaas jou onder arrest. Ek het recht om het te doen. Die kan niet mee. Ek het nie kan staan nie. Ja, die kan niet gaan wat hoor. Luister eens. Nou, jy hoor die boeie. Laat ek eers so vra. Hy die hele tyd die selfoon in sy regterhand. So hy kan nie sy regterhand gebruik nie. So hy het net sy linkerhand. Jy hoor die boeie. Ja, die boeie gaat in, ek sien Waar? aan die kant. Dan hoor jy letterlik nou 'n minuut later, sekondes. Hoor jy weer die geluid van die boeie. Is dit korrek? Nou wat ek aan u stel, hy het die hele tyd die boeie in sy linkerhand, dis onmoontlik vir hom gewees om ook nog sy gun uit te haal. Ons was in die tijd. Okay, no, I just want to pose a question to you now. You can mind Afrikaans ook. He took out he took out the handcuffs. Was the handcuffs with the gun in one hand? Die kan het hou in. Ik vraag nog eens in die hand, die boeien weer uitgehaald. Die manier, toe kom query oor die gun. Dus die gun weer terug. Waar hij dus, oké dan, gaat die gun, gaat het weer polisatie toe. But that time when he's saying, I'm placing you under arrest and the boy now actually that geluid. Het was een klak geluid in de geboorte. Ja. And he was having death now. Where was the gun? Die gun was niet tegen, die gun ook gehad. Maar die boeien en die gun samen gehad. Het het getuins. You see, what I'm putting to you, you can say it's such a short time, dis so kort tyd. Dis onmoontlik vir hom om die gun uit te haal, die boeie uit te haal, terug te sit. Dit is onmoontlik. Dis te kort tyd verloop. Wat sê jy daar? En het die gun gehad. En die polisie het gekom, ek het nie vir hulle gesê die gun, ek het laat die getuie self aan die polisie sê. Ons kom daarby. Ja. Ons praat nou wat nou reg. Sê vir my, het hy ooit die gun oorgehaal? Kan nie self sien nie, ek kan nie gaan met gegooi aan die drugs. Weet jy hoe lyk 'n pistool? Weet jy hoe lyk 'n pistool? Hoe lyk 'n pistool? Nee, ek vra vir jou, weet jy? Nie vra nie. Nee, ek vra jou. Ek mag jou vra, weet jy hoe lyk 'n pistool? For the record, he refuses to answer. Jy het al baie met die polisie te doen gehad, nie waar? Antwoord net? Ja, En die polisie dra vuurwapens. En die polisie dra pistole. So jy weet mos, jy het al die polisie met vuurwapens gesien, is dit nie? So jy weet mos hoe lyk 'n pistool. Nou sê ek vir jy, 'n pistool moet oorgehaal word. Weet jy dit? Weet jy dit? Weet jy of dis mos nie my gun is, min eerste gun. Hy weet mos wat oorgehaal. Ek praat nie, ek vra vir u, weet jy dat 'n pistool oorgehaal moet word? Dat weet ek hy moet oorgehaal word, want hy meneer weet ons hy het oorgehaal. Was daar 'n pistool oorgehaal? Dit kan ek mos nou self sê. Het hy hom daar voor jou oorgehaal? Dit kan ek mos self nie sê nie. Net die pistool uitgehaal en weet Kom ons gaan voort. Iets getuie gesien, maar Plaas jou onder arrest. Gee jou samewerking of nie? Ik moet zeggen, maar voor ik kan het zeggen, het is met getuie gesien. Kom ons gaan hier, bij die man. Ik moet die karren krijgen. Hoe niet waar is aan? Je kan het niet zo los Sorry, wacht niet. Oké. Je kiest er weer. Hy het nie toegelaat om vrylik aan rond te loop. Hy het nie bedreig gevoel nie. Hy wou nog die kar ingetrek het. Is dit reg? Ja, maar hier kan dit. Okay. Nou net toe ons nog gestop het, toe hoor ons daar skree 'n vrou in die agter. Hy vrou wat kom ja. Okay. Spyt gedoen. Hallo. Ek sê toe weg. Wat sê jy?
Luister, die hele loop precies de video. Alles op video. En maak die gun, en roep die dier, zeg van, zeg die gun, zeg die gun. So die reg het nie baie aggressief geraak toe. Nee, ek het gesê vir haar, wat hy, nie met hom stry nie, ek het hom net gesê, hy lieg, hy stry, hy lieg. Hy het baie aggressief geraak. Ek het hom gesê, ek kan geraak, maar ek het nie met hom wat stry nie, gebaklei nie. Je zegt van, ga politie naar de politie naar mij toe komen. Hier samenwerken we niet. Nee, meneer, ik zit op Ja, de politie. Nee, dat zit ik aan niet. Ik zie je, hè? Oké. Ik heb niet het gannen weer Rocky. Wat is er hier zo? Luister. Hoe heb je mensen gannen? Ik heb je gezegd. Nee. Weet je eigenlijk te doen niet? Hij heeft vandaag gepraat. Zeer veel. Hij heeft samenwerking. Wat doen we nou? Oké. Nee, maar die kan niet dat is. Hier samenwerking. Nee, nou wil ik samenwerking doen. Hier wat is ik veel gezien? Wat is ik veel gezien? Is dit alles wat daar gebeur het, soos dit nou daar gehoor word? Jy en die vrou het baie aggressief opgetree. Ek het vir haar gesê, wat ek vir hom gesê het. Die politie, ek moes nou weer eens iets van die politie toe dit. Ek wil saam met die politie so kwel toe. En die politie toe gaan ek saam. Gaan ons polisie stasie toe jou weer. Want iedereen my voorgestel is van die is draai en is daai. Kry jy so reg? Nee, maar ik wil niet wezen. Nee, wat is die meneer? Nee, wat is die? Ik doe de onderzoek in jullie zaak. Nee, wat is die minister? En anders ben ik Lombaard. Wat is die politie-speerder? Het is niet een politiebeambte. Geen samenwerking of niet? Ik wil dat die politie komt. Oké, ja. Dan kan ik me aantrekken. Alright. Ik heb hem uiteindelijk niet geweten. Ja, maar kan eens beter zelf doen. Ik zie ook met die. Right, we're done now with that part of the video. Kan ek net vir jouself verder? Ons kan dit verder vir u wys. Maar die vrou Otto of wat is haar naam? Ottavia, ja. Ottavia. Sy het toe baie aggressief geraak. Is dit reg? Ja, en sy het gevloek en geskel op hom. Ja, dat is die kant storie. Dis toe die polisie daar aangekom. Ja. Toe hulle besluit om nou sê, het hy jou dan? En hy sê, dit kan nie. Hy het nooit op enige stadium ontken hy te kan nie. Die moet net die video speel. Kom ons kyk vir die polisie daar, tot die polisie. Ja, dat ik nou kijk om erin te krijgen. Nou, ik die mannen zo boos. Hier zijn we werken. Dat was die politie. Nee, dat was de politie. Zijn nagelzak inspecteur Bakker erin geboten. Als volgend wat wordt, dan kon je erin van kan dat dan wegliepen zo. Maar niet gewoon alsjeblieft. Ik heb gesklaag gespeeld, ik heb gesklaag gespeeld. Kijk, mijn nadere zaak wordt denken, ze worden ik kan en andere mensen zijn. Je zou alleen gangsters nu. Captain, we can come here to Hello, Captain. I'm here in Lombaard. Pleased to meet you. Kan je hoor meneer Lombaard? Captain, we can come here to Jy het gehoor hy groet die polisie daar. Is dit reg? Ek hoor hom. Hello, Captain. I'm here in Lombaard. Pleased to meet you. Hello, in Lombaard. Let me explain to you if you come this way. Let me explain to you. This lady here works at Huis Esperanza. She said, they called me to come and assist with the investigation. She admitted to me that she stole a ring from one of those old ladies there. She brought me to this gentleman. She said that he had the ring. I asked his cooperation, I asked if we can go to the police station so we can sort it out, and they all became aggressive with me. Okay, that's fine. Okay. And Captain, he now says that I pointed a gun at him. I can tell you that I'm video recording the entire thing. It's still running.
Okay, I do have a gun. He could have seen it, but. Kan jy hoor? Meneer Lombaard lig die polisie in, hy het 'n gun. Hy het nooit ontken uit 'n vuurwapen. Hy ontken, hy weet nie. Wag. U het sopas getuig, hy het nie vir die polisie gesê hy het 'n gun nie. Maar hy het gesê hy het 'n gun. Ja, hy het gesê dit kan ook nie gerig. Ja, hy het dit gesê. En hy verduidelik vir hulle presies wat daar gebeur het. Hy het niks verder weggesteek nie. Kom ons kyk verder. There's no way that I pointed a gun at any of them, and I will have video footage to it. This is a suspect, and now he admitted that he got the ring and that he sold it to somebody else. So I need both of them so we can sort it out at the police station. Okay, that is your question. Let's say this. See some of them. Okay, vertel ons van hierom. So jy sien, hy het nie probeer wegsteek van die polisie dat hy 'n vuurwapen by hom het. Nee, hy het gesê het die op my kan gerig. Ja, maar u het gesê hy het nie vir die polisie gesê hy het 'n gun. Dan het hy net hier speel. Dan het ek vir die polisie gesê laat sy sê. Het jy getuie? Is korrek nie vir dan? Goed. That's all. Kan jy net vir die speel asseblief? That's all of my questions. Okay. Maybe one, if I can just, for the sake of formality. Ek het aan jou gelees uit 'n dokument, jy noem dit 'n J15, charge sheet, kan jy sien? Dis 'n klagstaat. Dis die dokument wat ek uitgelees het, waar ek gestaan het, waar die naam op geskryf is. Wil jy vir ons daar lees wat daar staan? Kan jy sien? Daar staan PP prosecutor request remand. Complainant was summoned, absent, no arrangements made. Kan jy dit daar sien? Sien jy dit? Sal jy aanvaar? Dit is 'n afskrif van die klagstaat van die hofsaak. Sal jy dit aanvaar? I asked just for the record that this be handed as an exhibit. Okay, you can hand it in to make a copy of that as deeds. That was just for the, as a copy. That concludes my question. Thank you. Any other questions to be asked from the? I'm satisfied with what you've got now. Okay. I don't think actually from my side, thanks to everyone who came. I don't think actually we'll meet actually the other witness, because the other witness actually, she will say one and the same. Besides, if now defense wants actually to pose certain question to us, you want to use it. No. Okay, that was exactly what we have here. Just off the record, please. Mr. Les, thanks that you came. Thanks for your time. Okay. We will proceed. Thanks that you came and did your response. Tell the lady also, because one and the same year, she's going to say. It's okay, thanks. Thank you. All right. Is there any other? Just place it on record now. Is there any other actual evidence you want to read, or any other argument you want to put before I reach my finding? I want to just an argument that I want to put before you, Honourable Chairperson. In the first instance, you will recall my. Just make sure. Yes, sorry, well, my apologies, Your Worship. You will recall my argument that, and I actually found my copy of the notice here where it says the grounds for the
holding the section 102 is section 102(1)(b). I'm not going to repeat myself, but the whole basis of my argument was that there is no evidence that at any time did the Mr. Lombard express the intention to kill or injure any other person by means of a firearm, or for that matter by any other dangerous weapon. There wasn't any other weapons. Was ter sprake and was alleged. The complainant, if I can call him that, in this whole case, has come and expressly testified there was no intention expressed to injure or kill him. In fact, he said, if ek het op my gemak gevoel, I felt comfortable. He never felt threatened at all. Also, on the very evidence, he stuck to his allegation that the firearm was pointed at him, but I think it's quite clear that given the time span between him admitting that there is the handcuffs being opened and hearing the handcuffs again, it was impossible to pull out the firearm and point it to him, put it back, and then take the sorry, it seems like there's people that they and then take up the handcuffs again. So he's a person that admits to conflict with the police. He admits being arrested and convicted of drug dealing. It's quite clear on his own evidence. He said that he knew this ring was a stolen ring. He said, well, 50% of the time you know it. He tried to move away or tried to deny that he on a regular basis buys things like these. But it's clear from his evidence this is what he does. And he then sells it onward to people that come there with scales and buy gold and so forth. He realized when Mr. Lombard came there with Ms. Beekers that he was in serious trouble and he knows enough about the law and the police to know that he's in trouble for receiving stolen goods. And when he realized he's now being placed under arrest, and it was made very clear to him what the position was and that Mr. Lombard is not a police officer, he realized he's now in trouble, and then he realized he had to create a scene. He says when he pointed the firearm, because he had no intention of going to the police. But apart from so, I asked that simply on his own evidence you can reject his evidence that he and that he's certainly not a credible witness on that score, and that the allegation that he even pointed the firearm can be rejected. But apart from that, even if you accept that the firearm was pointed, there was never expressed any intention. It was quite clear, he understood it, that he was being arrested and taken to the police station, and on that basis I asked that my client be declared fit to possess a firearm. Unless there's any other aspect you want to hear me on Honourable Chairperson, that is my submissions. All right. We will take actually everything into consideration, and based on actually evidence actually in front of us, we tested actually testimony actually of our main witness, who was Mr. Les Jansen, and we gave time, we asked questions, we elaborated, we clarified, but basically on all actually of what was said, we look actually into actually the section 102(1)(b), which says actually there was an express to kill or injure a person with a firearm or any other dangerous weapon. The complainant was asked, and then I think actually from my side, the finding will be that Mr. Lombard is found to be not guilty of any of actually section 102 starting from A as a section 102(1)(a) until E. Based on the facts actually of what on the evidence which was led by the witness in front of us,
if we hear actually of what happened when he was saying, I'm placing you under arrest. You can't place someone under arrest, the firearm on your hand, plus you must work with actually what called handcuffs. We can hear actually on that. And in other instances, he even actually said to us, he never feel threatened while he was there. He was even actually asking to Mr. Lombard, can I park my car? That for me, it gives me actually to say things which were happening around there, although there was a commotion, perhaps actually the people who were there, they saw the firearm and acted on that perhaps the firearm can be used, but the firearm was never used. Only the actually handcuffs which was taken out according to what we had actually here. And for him also to say for himself that he didn't even feel threatened. He was there talking. The only thing actually which I can deduct from, what I can deduct from the whole scenario, is when actual other people join in, it becomes actually now an aggressive condition there, meaning actually people become to be violent and everyone was talking. But on that, even Mr. Lombard, he was very calm. If it was another person, we could have heard actually from that video that perhaps he's taking now a firearm and is pointing at them. But never did he ever actually did that. And I found it strange that when he was still talking to Mr. Les, that he could have actually taken a firearm and pointed actually at him while the danger is not there. Because he keep on repeating, I'm placing you under arrest, just come with me to the police station. And never was actually anything. And I didn't hear from him once he was actually saying, I'm placing you under arrest, but why are you showing a gun at me? It never came. It only came later that, oh, you pointed me with a gun while the other people were now there. And meaning actually he was now buying time of other people so that perhaps the attack could have actually be happening actually with Mr. Lombard. Mr. Lombard, actually, thanks that you came. But my finding actually is that you are not guilty of any of the other section number 2, section number 2, 1A until E. And then that actually your firearm must actually be handed back to you. That is my decision. I'm going actually to write it as such, and then we conclude this one like that. He is allowed to try to go and fetch his firearm, but thanks for the time that you came to us. Thank you very much, Chairperson. It was, if I may say, I do quite a number of Section 102 inquiries, and you've also been the one that's been done the most according to the book. Yes. Sometimes the poor officials don't know how to do this. No, This first was done according to the book. You have to read actually statements Yeah. and allow us evidence. From there, actually, you ask the witness. Because the witness must give us the version of what happened. They must know what happened. I'm going to tell a few others. Let us first come and see how you do it before they do it. No, I was led by the other one. Yeah. Thank you. Now, Mr. Lombard, it's okay.